Wie weet, weet jy, ek's G. Heymans, die oudste seun. Die wat nou my al ken van kleins af, weet dat ek eintlik die stil ene is in die huis. My ma sê graag dat ek eers begin praat het van 3 jaar oud af. So vandag gaan ek so 'n bietjie inhaal. Vandag gaan ek 'n bietjie meer praat en op en af staan. Ek wil eers net dankie sê vir almal wat hier so is. In die omstandighede waarin ons leef vandag. My pa sou dit baie waardeer het as almal hier so is en ook op die livestream. Dankie dat almal hier is. Dankie dat julle tyd afstaan om hier so te wees saam met ons. As ek net mag vra vir ondersteuning van die livestream, as almal dalk net met hulle fone dalk op flight mode kan gaan, net dat ons die sein dalk net so 'n bietjie kan ondersteun. Ek wil dan ook net noem, wil net 'n punt maak daarvan, die XT en die bikes is nie te verkoop nie. Dit lyk dalk soos 'n veiling, maar ons gaan nie bees aanvaar nie. Ons wil net sê ons is ontsettend dankbaar vir almal wat hier kan wees en om saam met ons gesin, ons familie afskeid te kan neem van 'n legende. En ons wil dankbring aan die Here vir die 58 jaar wat hy vir ons hier op aarde kon wees. Ek gaan nou oorgee aan Dominee Andre Oosthuizen om ons te lei met sing van 'n paar liedere en met skriflesing en gebed. Vriende, baie welkom vanmôre en baie baie dankie dat julle die moeite doen om hier te wees. En ons is hier vir julle, Tannie Annetjie en Ilse, Leonay, G.J., Henry en Johan by die huis en julle gesin en familie en vriende. En dis net die Here wat kan troos. Want ons kan nie. Maar die Here kan. En die Here is hier. En die Gees is in ons. En ek bid dat die Heilige Gees vir julle sal lei en vir julle self sal troos daar waar julle elkeen dit op julle eie manier nodig het. Willie Meyers skryf iewers, ons het 'n regterskouer verloor. En daggie was 'n stit waarop almal kon staat maak. Hy kon 'n skram anker, maar hy was vir baie van ons ook 'n stit en 'n anker in ons lewens. Vir jou Ilse en vir jou Leonay vir al die afgelope paar jaar, paar maande en vir jou Gee en Hendrey. Tannie Annetjie het nou die aand met sy dood ons daar sit vertel hoe Tannie op hom gesteun het. Hy was 'n vaskop in ons lewens. En hy was 'n spanspeler, dis hoekom jy hier is. Hy het gehou van mense. En mense het gehou van hom. En ons gaan hom baie mis. Maar hy is ons net vooruit. Ons gaan hom weer sien. Onse Here en Hemelse Vader. Ons wil nie net aanroep in hierdie môre, want ons voete word onder ons uitgeslaan hier waar ons leef en werk. Ons kry swaar hier, Here. Ons sien hoe mense siek word en hoe mense rondom ons doodgaan. En ons is vanmôre hartseer oor daggie wat te vroeg van ons af weggeneem is. En Here, U is die een wat by U vriend Lazarus se graf gesit en huil het, Here Jesus. Alhoewel U die opstanding in die lewe is en geweet het waar Lazarus is en geweet het U gaan hom opwek en geweet het elkeen wat in U glo sal lewe al sterwe hulle ook, het U nog steeds gesit en huil en U sien vanmôre die trane en U sien die verlange en U sien waar niemand anders kan sien nie en luister waar niemand anders kan hoor nie. U ken hierdie emosie, Here. En dis maar net my gebed vanmôre dat U in U grootheid ons sal kom aanraak. Dat U ons sal raak sien. Ek sê vir U dankie vir daggie se lewe. Dankie dat ons vanmôre hier by mekaar is om sy lewe te vier. En ons sou dit nie gedoen het. Ons het niks om te vier as ons nie vanmôre geglo het dat daggie lewe nie.
en hy lewe omdat hy in u geglo het, omdat hy 'n kind van u is, omdat u vir hom lief het en omdat hy vir u lief is. Daarom kan ons fees vier. Het sou anders gewees het, Here, sonder u. Dan was ons niks en verlore en het ons niks gehad om te vier nie. So, Here, kom nooi ons u vanmôre in vir hierdie oomblikke wat ons hier by mekaar is, om met ons te praat, want ons het nodig om u te hoor. Ons het nodig om te hoor wat u vir ons wil sê. Ons het nodig dat u vir ons lei en dat u vir ons dra. Dankie dat u arms uitsteek vanmôre en u kinders kom vashou. En dat u ons groet met genade en met liefde en met u teenwoordigheid. En ons is hier saam in die naam bo alle name. Die naam van Jesus Christus. Die opstanding en die lewe. Amen. Nou, hulle wil liedere laat sing. Een van die liedere wat Ilse gesê Daggie so graag gesing het en wil sing is les 163 soos 'n wilsbok. So, kom ons staan en dan sing ons die lied. Daggie het 'n boodskap gestuur, ek dink het was na jou toe ons, ook in Jakobus, die teks. En ek wil daarmee begin vanmôre met hierdie een versie, en dan gaan ek net of julle sê, ek gaan eintlik oor die boek Prediker ook praat, en dan gaan vir jou sê hoe ek daarby uitgekom het. Jakobus 1, my broers, julle moet baie bly wees wanneer allerlei beproewings oor julle kom. Want soos julle weet, as julle geloof die toets deurstaan het, stel dit julle in staat om te volhard. En die volharding moet end uit volgehou word, sodat julle tot volle geestelike rypheid kan kom, sonder enige tekortkoming. Dis die teks wat Daggie gestuur het. Die beproewings, as julle geloof die toets deurstaan het, stel dat julle in staat om te volhard. Na Daggie se dood het ek vir Ilse gesê, ek gaan woensdag en donderdag jag. Ek gaan veld toe net om uit te kom. En daar, eergisteraand in die veld, toe kon ek nie slaap nie. En 3:00 die oggend maak die Here my wakker. En ek vat my selfoon se liggie en ek sit hom op my bors en ek slaan die Bybel oop. En ek maak dit oop by Prediker. En terwyl die manne om my snork, lees ek Prediker. Want die Here wou Prediker en Daggie se teks uit Jakobus by mekaar uitbring vir vandag. Nou, op die oog af is die boek Prediker 'n vreeslike depressing boek. Amper te veel kere in die boek Prediker lees een mens die woorde sinloos, als is een gejaag na wind, alles kom tot niks. Want jy sien Prediker kyk na die lewe en dan verstaan hy nie wat hy sien nie. En Prediker soek antwoorde op dit wat hy sien.
Hy sien dat het goed gaan met slegte mense en sleg gaan met goeie mense en hy verstaan dit nie. Hy verstaan nie hoekom word goeie mense siek nie. En hy vra, wat is die sin van die lewe en wat is die betekenis van die lewe? Watter sin het dit om lewenslang verskriklik hard te werk, om klomp goed by mekaar te maak en op die ou einde te sterf en niks saam te vat nie? En vriende, ek dink ons sou vandag ons eie prediker kon skryf. Ons sou vandag kon skryf, ons vra oor die lewe. Ons sou vir die Here verskriklik baie vrae kon vra. Vra waarop daar vanmôre miskien nie eers antwoorde is nie. En tog vind ek in prediker die sin van die lewe in twee goed. En dis wat prediker vind. Hy vind sin en betekenis in die lewe in twee goed. En ek wil dit met julle deel, want dis die twee goed wat ek in Daggie se lewe raak gesien het. En dis hoekom Jakobus en prediker nou die oggend by mekaar moes kom. Twee goed wat prediker sê die lewe sin maak en wat ek in Daggie se lewe raak sien. Die eerste een is, daar's sin in die lewe wanneer jy dit geniet. Nadat die prediker oor baie dinge top wat hy nie verstaan nie, nê? En oor baie dinge dink wat verkeerd gaan in die lewe en nie antwoorde daarop kry nie, sê hy in prediker 5 vers 17. Ek het ook iets gesien wat goed is. Dit is aangenaam om te eet en te drink en die lewe te geniet onder al die geswoeg op hierdie wêreld. Dit kom 'n mens toe vir die hele leeftyd wat God hom skenk. God gee aan 'n mens rykdom en besittings en laat hom dit geniet. God laat die mens sy deel ontvang van sy werk en sy werk met vreugde doen. Dit is 'n gawe van God. Die lewe, dit wat ek en jy hier het, is 'n gawe van God. Dit is deur God aan ons gegee om te geniet. Dis asof prediker wil sê, die lewe is hard. Die lewe is ongenaakbaar. Die lewe maak snaakse draaie. Die lewe is somtyds onregverdig. Die lewe is somtyds onverstaanbaar. Maar maak moeite om die goeie en die mooie van die lewe saam te geniet, want die mooie en die goeie van die lewe maak die lewe 'n bietjie makliker. En Ilse, ek dink Leonay was die instigator. Ek so bly jy het al daai foto's van Daggie met ons geseer. Want toe ek die foto's van Daggie sien, het ek gedink, hier was nou 'n ou wat die goeie van die lewe geniet het, soos prediker sê. Ten spyte van die swaar kry, en ten spyte van die hartseer, en ten spyte van die teleurstellings, kon hy met sy motorfiets ry. Hy kon kamper reël. Hy kon houtwerk doen. Hy kon spanne organiseer. Hy kon saam met sy pelle kuier. Hy het geloop soos 'n jet. En Ilse, ek weet daar's nog baie dinge wat jy beplan het. En wat jy nie nou meer saam gaan doen nie. Maar sjoe, jy het wonderlike memories gehad van die lewe saam, wat jy soos prediker ons leer saam kon geniet. En dis herinneringe wat jy kan koester, en wat jy saam met jou pa kan koester, en tannie Annetjie saam met jou tannie se seun kan koester. Daggie het voluit geleef. Daar was nie halfpad vir hom nie. Ja, sy tyd was korter as wat ons sou wou gehad het. Maar hy het die lewe geniet, saam met die mense vir wie hy lief was. In een van daai videoetjies, ek het hulle almal gekyk. In een van daai videoetjies kamp hulle iewers.
En iemand vra vir Dougie met die video amper in sy gesig om iets te sê. En hy vra, wat moet ek sê? En iemand antwoord, dis jou moment. En hy sê, prediker. Life, live it now. Dis prediker. Hy het prediker gesê. Speel voluit. Speel voluit. Doen moeite, kinders van die Here, om die goeie van die lewe te geniet. Want dis 'n gawe uit die Here se hand. Koop die tyd uit. Moenie jou tyd mors op aan nonsens nie. Paulus sê, maak die beste gebruik van elke geleentheid. In hierdie harde en in hierdie deurmekaar wêreld, maak tyd om die goeie te geniet saam met die mense vir wie jy lief is. Die tweede ding, wat ek by prediker geleer het, met die selfoon op my bors, nou die oggend, is dat die lewe soos 'n rugbywedstryd is. Jy word gekies en dan skop jy af. En dan moet jy jol. Jy moet speel. Jy word getoets. Jy word getackle. Jy word gedruk. Jy kry seer. Jy beland op die kantlyn. En partykeer skoor jy. En in hierdie lewenswedstryd gebeur daar vreemde en onvoorspelbare goed. Dankie het dit vir julle aangestuur en julle daaraan herinner. My broers, julle moet baie bly wees as allerlei beproewings oor julle kom. Want as julle geloof die toets deurstaan het, stel dit julle in staat om te volhard. Dankie het die afgelope paar weke of paar dae sy grootste toets gespeel. Hy het ervaar hoe die lewe hom tackle, dat hy na sy asem snak. Maar hy het eintyd in die geloof volgehou. Hy het die toets gewen. Hy het die toets deurstaan en gespeel tot die eindfluitjie vir hom geblaas het. Ek wil vanmôre vir julle sê, daar's nie vanmôre 'n groter troos vir ons en vir julle. Daar's nie 'n groter troos as jy weet dat Dougie die wedstryd van die lewe met geloof gespeel het en die wedstryd van die lewe met geloof klaargemaak het nie. Dougie het die Here Jesus geken. Hy was lief vir die Here en die Here was lief vir Dougie en hy is nog lief vir Dougie. En sy geloof in die Here was die petrol in sy tank en die krag in sy bene. Daarom kon hy voluit speel tot die eindfluitjie nou die dag geblaas het en hy die prys, die ewige lewe gekry het. Dougie leef saam met God, topfiks, met baie asem, lewenslank. En Jakobus en Prediker herinner ons kinders van die Here, dat hierdie wedstryd gaan nie vir altyd aanhou nie. Jy mag dalk so dink, dit gaan nie. Die wedstryd hou 80 minute of 58 jaar. Hy gaan nie vir altyd aanhou nie. Die eindfluitjie gaan vir ons blaas, vir ons elkeen. En daarom sê Prediker 3 vers 11,
God het ook aan die mens die besef gegee van die onbepaalde tyd. En ek wil hiermee afsluit. Ek wil afsluit en vanmôre die lig na my en jou toe draai. Elke keer as ek so diens hou, dan stap ek anders hier weg. Met 'n ander begrip van die lewe. En ek gaan nie getrou wees as ek nie vanmôre ook die lig na ons toe draai nie. Want ons moet nog hier speel. Dougie was vir baie mense 'n mentor. En vandag konfronteer sy lewe ons met ons eie wedstrydplan. En ek het 'n vraag. Speel jy net die game hier? Of leef jy vir die hemel? Want jy sien hoe jy hier speel, gaan uiteindelik bepaal waar jy gaan wees. Want jy kan hier wen, maar hierna alles verloor. En party mense speel so hier, dat hulle die hemelse prys misloop. Hulle kry hier alles wat daar kan wees, maar verloor in die proses vir God. Dis soos 'n span wat op die veld alles oorheers, al die fasette, maar as die fluitjie blaas, het hulle op die skorbord verloor. Speel jy net die game, of leef jy vir die hemel? Ek het nog nooit by 'n begrafnis of by 'n afskeid gehoor, en ek het al 'n paar gehou. Maar ek het nog nooit gehoor by die huldeblyk hoe mense aan iemand hulde bring omdat hulle so baie geld in die bank het of skatryk doodgegaan het nie. Nog nooit. Ek het nog nie huldeblyk gehoor waar mense vertel van hoeveel grade teen die muur hang of medaljes in my kas lê of trofees op my tafel staan nie, nog nooit. Toch is dit die goed waarmee ons besig hou. En ek gaan jou beloof. Die dag as ons van jou afskeid neem, gaan ons nie onthou wat jy was nie, maar wie jy was. Dagie Heymans, sal ons onthou, nie net as die ou wat goed geskram het nie, maar 'n kind van die Here wat goed kon lewe. Dagie het gedoen wat prediker aanbeveel. Dagie het die goeie van die lewe wat die Here vir hom gegee het geniet, en hy het die wedstryd met geloof, met moed en met vertroue gespeel end uit tot die fluitjie blaas. Sy geloof het toe die toets deurstaan, en hy het sy plek in die hemel ingeneem. En volgens Prediker was dit 'n sinvolle lewe waarvoor ons vanmôre vir God dankie sê. Kom ons bid saam. Here, dankie vir 'n sinvolle lewe. 'n Sinvolle lewe van Dougie, soos wat ons in die woord lees, is wanneer ons die goeie van die lewe geniet en dit raak sien as 'n gawe van God. En 'n sinvolle lewe is wanneer ons nie net speel vir hierdie 80 minute nie, maar leef met ons oog op die hemel.
Dankie dat ons Dagie se lewe daarom kan vier. En ek wil vanmôre kom bid, Here, dat U vir ons sal help wat nog die gawe het om hier te lewe. Om ons lewens so in te rig dat ons nie ons tyd hier mors nie. Help ons, Here, om met 'n ander visie te leef as net die hier en die nou. Help ons om ons tyd reg te gebruik. Help ons om die oomblikke saam met mekaar te koester en te waardeer, om dalk die telefoon op te tel en te bel, of dalk die telefoon neer te sit en saam met mekaar te wees. Here, ek wil vra dat U vir Ilse, Leonie, Geye, vir Hendrey, tannie Annetjie, vir Johan, hulle familie en ons as hartseer vriende, sal lei in hierdie lewenswedstryd, sodat ons hier sal opstaan met krag, met moed en met geloof, dat ons entyd in die geloof sal volhou, totdat die eindfluitjie vir ons blaas en ons saam met U sal lewe. En hierdie dinge bid ek in die naam bo alle name, die naam van Jesus Christus. Amen. Ons gaan daai lied speel van In die Hemel, nee, of Hou die Hemel Oop. Dankie julle. Dominee André, baie dankie vir 'n treffende boodskap. Ek kan getuig van my kant of dit aanklank gevind by my. Net sê dankie daarvoor. Volgende wat ons graag wil doen is, ons het 'n paar mense gevra om ouder te blyk aan my pa, van die verskillende aspekte van sy lewe af. Het is net 'n handjie vol mense, maar soos wat ek al gehoor het, het is een van die langer lyste wat ek al, wat al op 'n begrafnis was, maar dit wys net hoe baie insaam my pa gehad het in mense se lewens. Ons wil eerste vraag vir oom Jorrie Jordaan om iets te kom sê. Hallo, julle verskoon my as ek die meeste gaan lees. Het gaan maar moeilik gaan. Tannie, Ilse, Leonie, Geepie, Henry, familie en vriende. Dit is vir my 'n groot voorreg om hierdie huldeblyk aan Dagie te doen. En ook om dit namens 'n besonderse groep weermagmakkers te doen. Dankie vir die eer. Net so 'n bietjie agtergrond op die weermagkoneksie. In 1907, in Januarie 1987, tree Dagie by Eensaai aan vir sy nasionale diensplig. Ek vermoed, omdat Dagie net so klein bietjie OCD was, of in Afrikaans, klein bietjie perfectionisties was, het hy die army geniet. Alles was in lyn, alles was gerig, alles was op sy plek, alles het gewerk, goed was georden. Hy geniet het so dat hy selfs oorweeg om kordiens aan te sluit. Later in 1987 word hy toe luitenant, en toe ek in 1988 inklaar, was hy ons BNO kursusleier. Ek en Fritz Fenwick gee hom die bynaam Freddie Mercury. Hierdie wêreldklas stut met die kleinerige kuite en welige swart snor het soms 'n noue resemblance gehad met Freddie. Jare later, toe ons weer mekaar vasloop, was dit die eerste ding wat hy sê. Dit was julle wetters wat my Freddie Mercury geroep het. In 2018 hou ons 'n Magluier vleuel, 'n MLV, daar waar ons opgelei is, reünie, en Dagie smee hegter vriendskappe met almal daar. Ons is deesdae 'n groep van so 140 oud makkers, op 'n WhatsApp groep wat op mekaar steun en mekaar ondersteun. Dagie was 'n groot steunpilaar en hy het al 'n klomp mense se koppe reggehou en gerig gehou op Jesus Christus deur die groep. Hy was altyd so positief. Op 14 Junie 2021 tree Dagie die laaste keer aan vir appel.
Die laaste keer word sy naam uitgeroep. En die laaste keer antwoord hy teenwoordig. Van nou af sal hy net stil te wees. Verdienende en voormalige weermaglede en destydse NDP's kan ons nie anders om hulle te bring aan 'n medesoldaat nie. 'N Man wat sy land gedien het met eer. 'N Man wat geliefd was onder sy medemakkers, selfs 35 jaar nadat hy sy diensplig voltooi het. Sy medeweermagmakkers beskryf hom as 'n eyster met 'n mooi en goeie hart, 'n perfeksionis wat geweet het hoe 'n inspeksie moet lyk. 'N Voorbeeld van pligsbesef, loyaliteit en kameraadskap. Die eienskappe van 'n goeie leier. Jou plek in die ratel is leeg, Luitenant Heymans. Met heimwee voel ons die manne verneuk dat jy van ons weggeneem is. Selfs in die laaste tye, wat het ook met hom, met jou swaar gegaan het, was hy een van die medemakkers wat aangemoedig het, met wie het ook swaar sou gaan. Het was altyd die ander persoon eerste. Dougie, met trots het jy die eensaai springbok op jou uniform se lapelle gedra. Met trots het jy gedien en gelei as offisier. En met trots sal jy dieselfde doen daar waar jy nou opgeroep is om te dien in die Vader se leer. In die woorde van Jan F. Eselier staan die manne van 1988 Megluiervleuel op. Aandag. Ons groet en sal heer 'n trotse soldaat, 'n trotse man, 'n trotse pa, 'n trotse vriend en 'n groot spanmaat. Jan F. Eselier, stil broers, daar gaan 'n man verby. Hy groet en dis verlaas. Daar's nog maar een soos hy. Bekyk hom goed. Ek sluit af met hierdie gebed wat ek ook op die sosiale media gekry het, maar ek dink dit is so van pas. Iewers, ergens, Here, het die lewe elkeen van ons hierdie afgelope tyd onderste bo gestamp. Ons masper kom nie meer tot by ons mond nie, Here. Dit maak party daar sommer ons hele gesig toe en ons hart, want ons harte het seer gekry hierdie jaar. Elkeen van ons se seerkry het 'n ander naam. Maar ons trane en ons bang en ons onseker wees is dieselfde, Here. Iewers, ergens was elkeen van ons hierdie jaar die slagoffer van iets wat so baie unfair was. 'N Werk wat weg is, siekte, goed wat agtergelos en getrek moes word, plaasaanvalle, die dood van 'n geliefde. En ons harte skreeu dit uit dat alles so verskriklik unfair is, Here. In ons harte wonder ons of ons ooit hierdie berg gaan oorkom. Die berg wat so swaar diep hier binne ons gaan lê het. En soos wat die tyd aanstap, begin ons die stukkies weer optel. En iewers langs die alleenpad verander ons in oorlewendes. Ek hou niks van die woord oorlewende nie, Here. Dit klink so effentjies. So al asof mens in 'n stormpyp beland het en die lewe jou iewers op 'n sypaadjie uitgespoeg het. En daar oorleef jy maar. U glo nie aan oorleef nie, Here. In u oë verander hartseer en pyn u kinders in warriors. 'N Warrior is 'n soldaat. Iemand wat langs die pad geleer het hoe om op te staan en weer te leef. Iemand wat die vaardighede aangeleer het om terug te baklei in die lewe se unfair oomblikke. Wanneer ons so weerloos en magteloos op die lewe se sypaadjie lê, is dit u wat stil by ons kniel en ons help. Dit is u wat ons vashou en vertroos. Wanneer ons soos drenkelinge aan die vasklou, dit is u wat dag na dag, oomblik vir oomblik, vir ons leer om weer die klein eenvoudige dingetjies te waardeer, om elke stukkie brood wat u vir ons neersit, raak te sien en dankie te sê. Here, dankie, dankie vir u genade, want dit is vir ons genoeg. Amen. Baie dankie om Jorrie, dit is baie nice. Ek was geseend genoeg om my pa het my saamgenooi na daai 2018 saamtrek van die Megluiervleuel. Ek kon sien die kameraadskap wat julle daar gehad het. Dit was special. Volgende wil ek asseblief vir Marius van Rensburg vra om iets te kom sê. Iemand sê nou dat as ons huil
oor die goed en op 'n begrafnis en oor die afsterwe van 'n geliefde, dan huil ons eintlik oor vreugde. Want sê, hoekom huil ons nie as die ou in Japan doodgaan nie, wat ons nie geken het nie, omdat ons nooit saam met hom vreugde gedeel het nie. So ek hoop maar ek kan hier deurkom, maar as ek gaan hartseer raak, dan is dit omdat ek vreugde saam met Dankie gedeel het, en ek dink almal van ons. Ek luister nou wat Jorrie sê oor Dankie se naam, wat hy gekry het, Freddie Mercury, maar so het ons ou Dankie geleer ken met 'n paar name. Ou Boet en Dankie Diesel was een van die name, en die een wat om een of ander rede in my kop bly vaststeek is Dankie Daggood. Maar Dankie het so 'n spesifieke manier gehad, as jy saam met hom ontbyt eet of iets, hy het homself so genoem in teendeel. Ek dink dit kom uit Jolien uit Wimpie, seker dit van daai tyd af met Star Bakery. Maar hy het sy toast gepak, dan die bacon, dan die eier, dan die tamatie, dan 'n blaarslaai, en dan begin hy vir hom eet, soos 'n Daggood. En ek kan so baie stories vertel by die Shimlas en by die Shimla kamer. Maar kerels, daai dag wat die Shimlas verloor, en Dankie kom daar bo afgestorm met daai boerse bossleutels in die hand, en hy het so regop houdinkie. En Rian Skooman kort op sy hakkies met sy mond so dik. Dan weet ek, vanaand luister niemand musiek in die Shimla kamer nie, want net Dankie weet hoe werk hy goed. En Skooman het so 'n bietjie geleer hoe dit werk, maar ook nie heeltemal nie. En die volgende oomblik verdwyn Dankie op na die losie toe daar ander kant. Hy los ons stoksiel alleen. Die begin is awkward, want daar is nooit iets wat jou so bietjie help met 'n musiekie van die kant af nie. En as ons dan weer sien, dan kan ons ook nie net onthou hoekom was ons almal kwaad nie. Van die Shimla kamer het maar net 'n manier gehad om ons almal weer reg in by mekaar te sit. Miskien moet ek tog 'n een staaltjie vertel, ek het gewonder of ek dit moet vertel. Maar ons verloor so een wedstryd hierso teen 'n span wat baie goed was daai jaar. Ek vermoed daar's van hulle wat seker nou by die Springbokke is. Maar hulle het toe besluit die Shimla kamer se of die kleedkamer se storte is nie heeltemal goed genoeg nie. Hulle gaan eers gou by die hotel stort, en die waar die kap reël was 45 minute na die wedstryd, dan kry die ouens hulle steers burgers en chips. En so aan, so almal moet nou 45 minute na die tyd daar wees. Maar Dankie stoom daar rond met die bosledels, en die opponente is weg. Daar is geen teken van hulle nie. Toe moet ons vir Dankie die nuus breek. Hierdie ouens dink Shimla kamer of Shimla park se storte is nie goed genoeg nie. Maar ek verloor toe so 'n bietjie oog oor wat daar gebeur, en toe ek weer sien, toe hulle spanbestuurder by my, maar daai man se lip hang hier op sy kin. Hy sê, is jy ook kwaad vir ons? Nou probeer ek maar so diplomaties as moontlik wees. Ek sê, ag nee, wat jy weet, ou maak was. Hy sê nie, ek het nou met Dankie daar gekry. Hy sê, ons is 'n klomp. Ek sal nie naam sê nie, maar dit rym met klonte. En ek probeer toe daar so half die ding beredder. Ek sê toe, ag man, moenie worry nie, man, kom, laat ons ingaan binnenkant, kom, kry julle burgers. En toe ek instap binne, toe besef ek, Dankie het al hulle burgers uitgedeel. Toe sit die Shimlas elkeen met 2 burgers, en daar in die hoek staan so 6 pakkies chips vir hierdie 35 ouens. Alles uitgedeel daar. Maar in elk geval, dit is maar Dankie daai. Dankie het een of ander rede, en dis hoekom ek bly is die klank is so goed vandag, want ek beloof julle, hy sou kom spook het as dit nie was nie. Hy het om een of ander rede 'n magiese aantrekking vir 'n speaker gehad. Jy het baie selde die liedjie klaar geluister, want die volgende ene het gekom dat jy net die klank moet hoor. Die liedjie was 'n bysaak, maar die klank was die ding gewees. Ek dink daar is baie goed wat ons vir Dankie gaan mis. Ons sal sy hande werk oral ter sien, maar Ilse, as ek nou moet eerlik wees, dan dink ek jy's verlos van die sop dieet. Want daai sop dieet van Dankie, ek kon dit nog nooit verstaan nie. Dankie het ingeklim, dan tel hy sy 10 kilos op,
dan staarde hy sop die eet vir 2 maande of 1.5 maande niks anders nie. Jy kry hom niks geroer nie. Dan verloor hy die 10 kilogram en as hy 10 kilogram af is, begin hy van vooraf om hulle weer op te tel. Dan probeer hy sy beste om het weer by mekaar te kry. So ons het altyd gespotterig gehad, Ilse en Jaco en Sorita, die wat by die Simla kamer altyd gekom het, het Lent altyd gesê, sy gaan hierdie man verwysende na my, sy as nog een dag hier so strooi, omdat ek so baie daar is. En dit was so tong in die kies gesê. Maar ons het nooit geweet dat hy Duggie sy as dalk eerste dag gaan land die nee. Maar Ilse, ek wil net vir jou sê, as jy dit wel gaan doen, sê jy maar met jou, Pravin Gordon is nie meer daar nie, maar jy sê maar met sy kieswetter moet praat vir 'n dag verlof. Want daar gaan jy vinnige jobbie wees nie. Want Duggie is ongelukkig op Shamla Park. Hy is op die veld, hy is in die paviljoen, hy is in die stoorkamers, hy is in King Kong's ijsmachine, hy is in King Kong's wasmachine, hy het nog 2 weke terug een wasmachine weer gekoop. Daar, hy is in die loosies, hy is binnen in die kleedkamer, maar hy is vooral in die Shimla kamer. Hy is binnen in die muziek waar hy speel. Hy is by die snoepie, hy is achter die snoepie waar hy geskram het. Hy is by een groot boom Prinsloo, sy boom wat in die 80er jare op die walle geplant is daar. Hy en die boom het baie keer daar by boom sy boom gaan sit, die boom nog in Bloemfontein was. Hy is verder af op die walle daar waar die Black Label Waans gestaan het, op 'n maandag aand. Duggie is dood eenvoudig oorals op Shimla Park, hy gaan mooi moet werk as hy gaan strooi daar. So ek wil ten slotte net sê, dat Duggie Heymans het Shimla Park gegroet, maar Shimla Park sal nooit afskeid neem van Duggie Heymans nie. Dankie. Baie dankie, Marius. Ek kan getuig ook Shimla Park van wat ons kleins al was. Ons is al ook ingesleep daar om te help, so dit Shimla Park nog steeds deel van ons lewens wees voor en toe. Volgende wil ek asseblief vir hom DB Prinsloo vra om iets te kom sê. Goeiemôre. Baie dankie vir die voorreg. Dit het goed gegaan so ver. Ons sprekers was uit die boonste rakke en het nie onderbrekings gehad nie. Ek waarborg nou nie die selle hier nie, maar ons vat om. Hilde, Lianai, Geje, Henrik, baie dankie dat julle daar vir ons geleef. Julle kan baie trots wees op. Daar jou weggaan is onwerklik. Ons besef het nog nie. Ek wacht nog dat jy daar voor die kantoor stop. Weet, met hierdie lockdown goed, het ek seker gemaakt, allemaal het laptops. Hy het opstrek geweier, hy wil nie een laptop heen. Ek sê, jy moet een laptop vat, want jy kom nie kantoor toe nie, jy werk by die huis. Ek het hier kwaai moeite gegaan, klomp goedkeerings gekry en een klomp van die goed aangekoop. Toe dit uiteindelik kom, toe gee hy syne weg van 'n collega wat nie een het nie. Want Duggie wil in die kantoor wees. Waar ek sit, kan ek sien as hy stop hier buiten. Met wie gaan ons nou praat? Wie gaan my bel? As ek nie iets kon kry nie, gesoek het,
kon ek vir Dagie wel. Dagie, ek soek hy ding. Weet, man, wacht net gauw gauw. Nie een minuut nie, en e-pos hy vir my die ding. Hy weet van alles, hy het alles. Hy is so georganiseerd gewees. Hy is die perfekte sportbestuurder. Jare terug het my pa twee woorde gehad wat hy mense beskryf het. Die een sal ek nie nou noem nie. En die ander ene was 'n champion. Hy het die ouens onderskei. Dougie, jy is 'n absolute champion. Het ons het soveel boodskappe gekry, ek sal dit vir julle deurstuur, Ilona. Van Buitebloemfontein, wat uiteraard uiters geskok was. Ek dink, ek gaan my plig versaak, as ek nie vir julle sê wat die collega's vandag hier gesê en hulle bydra, dis maar waarvoor ek hier is. So, ons gaan nog een rukkie sit. Ek wil dit net kortlik saamvat in 'n paar kernwoorde wat uit alles uitkom. Betroubaarheid, werksethiek, sy loyaliteit, 'n spanman, die rugby ouens sal weet wat dit is. Marius het geraak aan dit. 'N handyman, enigiets kon stikken wees, hy het dit reggemaak. En as hy iets sien wat stikkend is, alles het in my kantoor of 'n ander plek, het hy reggemaak. Dit is nie sy werk nie, maar dis daggie. Mentor, 'n vaderfiguur, dis die woorde wat uit die individuele collega's se monde kom. Ek gaan so 'n bietjie raak aan dit. Ou Jaco, weet Jaco, het ook sy eie persoonlikheid, nie Jaco? Hulle twee het vir oor die 12 jaar, 13 jaar saamgewerk, wat hulle so teen die muur van mekaar kon klop. Van 1 Oktober 1928-08, tot 24 Mei van jaar. Jaco sê, Dougie is die enigste persoon, buiten my oorlede broer, wat ek saam mee kon lag, saam mee kon huil, saam mee kon werk, saam mee kon leeg lê. Die enigste waarmee ek kon verskil, maar ook kon saamstem. Die een wat altyd bereid was om te help. Die ou met min takt, maar groot, sagte hart. 'N wonderlike broer, 'n vriend en 'n kollega vir my. Van ons ander kollegas, professor Prakas, ons groot lynbestuurder, was 'n absolute skok. Wat hy kon uitkry, such a good guy. Ou Frans, ons is 'n groepie van 4, wat so ons eie mafia groepie het binne in die departement. Ons is nou 3. Dankie sy loyaliteit, teenoor sy collega's en vriende, energie, sy presiesheid, altyd bereid om diens te lewer, en dan in sy element, as daar nog 'n funksie ook daarna is. Rocky, wat baie lang saam met hom gewerk het, Rock, onder andere die wat vir Dougie ken, sal sê, manne, as daar iets nou vinnig moet gemeer, manne, nou moet ons vinnig en slim bed. Nou Dougie het weer 'n ander streek gehad, hy moet nou die maximum kry uit hierdie ding wat nou hier opgekom het. Ons moet nou vinnig en slim bed. Ou Ben Zwane, Dougie, my beloved colleague, Godfrey, whatever Dougie touch, he raised the standard. Braam, sy mentorskap, sy sin vir humor, sy omgee. Rashid, wat net aan die ander kant langs Dougie werk. Vaderfiguur, hart van goud, 'n ding moet reg gedoen word.
Karen, what an amazing and passionate human heart. Bertha, solide mens wat altyd die extra tree gegee het. Kesa, respected, a hard-working human, always willing to help. Janine, kundig, hardwerkend, innoverend en loyaal. Cynthia, perfectionist, firm, consistent, great mentor, baie by hom geleer. Sokie van Kwakwa, is te hartseer om iets te sê. Emery, opreg, integriteit, toegewyd. Marika, voorbeeld van versetiek, deursettingsvermoe en kindness. Net soos Marika dit stel, sal ons jou mis. Nie net as 'n kollega nie, maar ook as 'n mens. Baie dankie, OMDB. Iets wat ek vir my pa kan sê, is ek weet hy was passievol vir sy werk. En ek dink almal kan dit getuig. Kan ek asseblief volgende vir hom na Kadrotsky vra, om iets te kom sê. Baie dankie, Gea. Ek het, toe Eels my vra, of ek sal praat, toe sê ek, as een voor waar, ek praat voor ons. Maar like my, ek moes gesê het voor DB ook. Dit is vir my regtig 'n voorreg. Jy weet, in rugby is al gesegd, is van, what goes on tour, stays on tour. Maar gelukkig, as het kom by my en ons en Dougie, dan het ons niks om weg te steek nie, so ek gaan nog paar stalkies met julle deel graag vandag. Ek het vir Dougie die heel eerste keer ontmoet, in 1991 het ek by die 120s gespeel, en ek is gekies op 'n toer oos Londen toe. En die hele span was eintlik maar half studente, maar daar was so 4 of 5 ouer manne, Ters, Estreisen, wat ook nou die dag oorlede is, Dougie, Frikkie van Wyk, Vleis Versagie, voor hy Vleis, Goggie van Heerden. En ek onthou ons het die oggend by Shimla Park begin by mekaar kom en daar was bussies en hulle het my sê, nee, kom hier so, jy klim hier agter in die bussie in. Maar ek het dadelik gesien die twee bussies is, want die een ry so 5 ure voor die ander een. En ek dink amper Wax het daai bussie bestuur. Die eerste bussie, dit was die sogenaamde golfbussie, dis manne wat nou nog op toer wil golf speel. Maar so hier 40 kilos uit bloem uit, te stop hulle, maak hulle die venter waantjie oop, want Prof Baas Verster en al die ander ouens kom nog met die ander waantjie, maar ons gaan ons nou eers golf speel. En ek het daar agter ingesit en hulle het vir my die borrel brandewyn, borrel whisky en ek moes dop gooi die hele tyd vir die ou manne. En dan so nou en dan sê hulle thumbs up, thumbs down. Weet ek nie waar dit gaan nie, maar ek weet as dit thumbs down is, dan stop die busie, dan moet ek down en dan word ek geslaan. Jy so broek aftrek en slaat hulle vir jou, want jou diens is nie goed nie. Maar daar is nie tot measures al achter of nie, jy moet hierdie borrel hier gooi nie. En so het Dougie die hele tyd op my onder die vlerk geneem, en die eerste keer wat ek gesien het, wat so nice ouwe was. Paar maande na dit, toe speel ons in die Stadsliga en dit is my eerste wedstrijd in die Stadsliga vir Shimlas en ons speel teen Technikon. En na die wedstrijd sê hulle nee, dit is my inlywing. Hulle reël met Prof Baas Verster, hy het een van die treintrokke gehad, daar agter die stadion. Nou lang story kort, ons het daar aangekom en oom Stoffel Botha was ons fisio gewees. En oom Stoffel het, ons het die dag goed gewen, so ons het lekker geselebreid, is my inlywing, en oom Stoffel het 2 sulke tumbler glase gevat, een was skoon brandewyn en een was skoon whisky. En dan down hulle so saam. En dan sê hy vir Dougie, jy is ook 'n senekaller, ons senekallers kan dit doen. Dan doen Dougie dieselfde. En toe kom Dougie uit met die story, hy sê vir oom Stoffel, jy weet, Nyx kom ook van senekal af. Toe moet Nyx dit ook doen. En so het ons aangegaan en het ons begin skram, ek was nog 'n flank gewees op daai tyd, skram hier oor die meubels, dan moet Stoffel vir ons wys, hoe doen hy dit, dan moet Dougie vir ons wys, dan moet ek wys. En op 'n stadium sê Dougie, nee, ons gaan nou braai daar by my huis, laaste ouwe aankom, maak 4. Nou ek het so 8ste handse 1400 bakkie gehad, en ek trek haar weg, heel eerste uit die blokke uit, en so kom Ters voorby my met sy 2 liter, Dougie het sy 2 liter Jetta, almal kom net so voorby my, en by die stopstraat daar by Unisi,
toe besluit ek, nee, ek gaan nou met 'n tegniese punt hier moet kom, en ek sit my flikker regs aan, ek kyk, ek sien nou kom die kar aan, en ek los voor. En daai stadium het Eelse hulle gebly daar, net voor die garage in Paul Creer, links, eerste en regs, en ek dog toe, ek kom met Styla aan, so om my eerste draai, ek trap die vet, ek trek die handbrek op, en ek raai. Maar ek weet toe nou nie, dat Eelse en Wesse Lightfoot se vrou is klaar by die huis nie, so ek ry toe nou Dougie se kar in die garage in, wat Wessel se kar was, en Wessel se kar tussen waar hulle sit en wyn drink, waar die braaiplek is. En die eerste ou wat by my kom is Dougie, hy sê vir my nee, wat die fok het jy nou gedoen? En ek sê, vat my net huis toe, asseblief, vat my net huis toe. En ek gaan huis toe, die volgende oggend kom laai my op. Nou sê ek vir my, ek is jammer, en ek vraag vir Eelse om verskoning. Ek sê, ek het regtig, ek kan nie, as ou vir jou sê, as jy ingelei word, jy moet drink, dan drink jy. Ek weet nie wat het gebeur nie. Ek het 'n blackout gekry. Sê, dankie nie, alright, maar ons moet nou by die versekering kom. Nou sê ek, wat gaan ons vir die versekering sê? Nou vat hy die pen en papier so, nou teken hy die pad, dan teken hy my kar hier achter, dan Wessel se kar en dan sy kar hier voor. Dan teken hy die hond hier voor die voorste kar. Nou sê ek, waarvoor is die hond? Hy sê, dis die fucking hond se skuld gewees. Die hond het voor my ingehardloop, toe ry Wessel achter in my in, en toe ry jy achter in Wessel in. En so is daai eise deur, my pa se makelaar het gesê, kyk asseblief, laat nakaar, daar's deesdae te veel honde wat voor hom in hardloop om Bloemfontein. Wessel Lightfoot en Dougie was die twee ou manne by die Simlas gewees toe ek begin het. En kyk, hulle altyd 'n sin vir humor, maar hulle altyd kon stuur ook. So het ons eendag in Mbangeni gaan toer, backs ry apart, forwards ry apart. Het altyd so gewerk. So blyplekke is, backs bly apart, forwards bly apart. Nou, ek is nog 120, hulle is 30, 31, nou roep Wessel en Dougie my, sê vir my, nee, jy moet 'n statement gemaak, so wat moet ek doen, jy sê, vat hier die blond blisser, dan gaan klop jy daar aan frikkie van wijk, hy was soos fly off sy deur. As jy die deur oopmaak, dan spuit jy vir hom, van jy hom sien, tot jy hom nie meer sien. Ek sê, ja nie, is reg, wat is die kamernommer, leg met die kamernommer, hier sê ek met die brandblisser, ek klop, maak oop, ek spuit die man, dat hy soos een sneeuwman lyk, maar, toe hy begin praat, toe weet ek, dis nie frikkie van wijk nie, dis ons coach oom, Martiens Leroux. En wat hy vir my daar gesê het, ek het moes explain vir weke, dat dit is van die ander manne wat my opgesteek het om dit te doen. En na, ek het Vrystaat begin speel flank, en toe het Martiens enig vir my gesê, jy is te kort vir 'n flank, daar het mag nie opgetel het in die lijn staan nie. Toe vraag ek vir oom Tini, nou wat moet ek doen, moet ek huis toe gaan en gaan groei, of wat moet ek doen? Toe sê hy vir my, hy weet nie, maar hy is jammer. En Dougie was een van die eerste ouwens wat vir my die saaikie geplan het, gesê, man, gaan speel haker. En ek het in Shimla Park geblei, daai tyd ek in Literbakkies het om tat omgepraat, daar was so'n noodhulpkamer, en ek het in die een geblei en hy in die ander ene. En ek het toe begin ingooie oefen so in die stiltyd, maar ek het nog nooit in 'n skram op haker gesak nie. Nou, langs die rekord, daai tyd was daar 'n Vrystaat presidentspan. Nou die Vrystaat presidentspan was die 8 beste wit oudkies wat nie die A-span gemaak het nie, saam met 7 agtergeblewende spelers. En Dougie was in die span op vaskop, en die ou wat toe haker speel, onttrek op die Woensdag. Maar ek het nog nooit in my lewe geskram in 'n fysiese skram op haker nie, en Dougie kom maar by Shimla Park aangery, sê vir my, kom, jy speel vir die presidentspan haker Saterdag. Toe die speler onttrek, toe vra prof Baas, wat doen ons nou? Toe sê Dougie, nee, maar is al half en niks, hy kan haker speel. Sê prof Baas, maar het hy al? Sê, ja nie, hy het al 10, 12 koshuiswedstrijde gespeel. Hy kom al aan by Shimla Park, hy sê, klim. Ek sê, waar gaan ons? Ek sê, nee, jy speel Saterdag haker. Ek sê, jy is mal, man. Ek sê, wat gaan ek in die skrams doen? Hy sê, jy doen wat ek vir jou sê. Nou kom ek aan en sê, prof Baas, hoeveel games het jy waar is die kap gespeel? Nou antwoord Dougie om. 10, 12.
Nou speel ons in hierdie game en Jaco Kirsten was die haker aan die ander kant. Nou, haker is 'n moeilike plek, veral as jy nog nooit daar gespeel het nie. Hulle druk vir jou dat jy kan nie sien nie, jy kan nie hoor nie, jy kan nie asemhaal nie. En dalk het die hele tyd dan sê hy vir my, hit net af, en dan dalk het die hele tyd so hier onder sy ribbes ingekom. So dit was vir my eintlik 'n maklike wedstryd, maar hier in die tweede helfte, toe sê ek vir hom, dalk het Jaco kom onder in my in, Jaco kom die hele tyd onder my in, toe sê hy vir my, sort homself uit man, jy is mis nie 'n pussie nie, of jy weer gaan flank speel. En Dougie het vir my daai dag 'n geleentheid gegee, waarvoor ek hom altyd dankbaar sal wees. Ons het goeie tye daarna gehad, ek sal nooit vergeet nie. Dr. Derry Coetzee het ons ding gehad met vaartlek, wat ons om die baan moes hardloop. En jy sal onderstel as die vluitjie blaas, moet jy versnel, en dan as die vluitjie weer blaas, dan moet jy stadiger. Maar ons drommetjies, ons tight five mannetjies het net een pace gehad wat ons gekap het. Nou, ek was altyd so 3 tree voor Dougie, en elke keer as ons so verby Gysie kom, en sê Gys, kom Dougie. En as ons so 10 tree verby is, dan hoor ek vir Dougie, fuck jou Gys. En op 'n stadium sê hy vir my, hy sê, Kappie, dit raak nou 'n bietjie wild, gaan praat met hom Piet, oor die vaartlek en die goed. Hy sê, gaan praat met hom Piet. Nou sê ek, nee man, ek gaan nie. Maar dan sê het ook sommer net, ja, okay, F jou ook dan man. En dit was Dougie, en toe ons gegaan, en ek en hy en ons het saam begin skram. Dougie het so ding gehad, wat ons, jy dip in die skrams, en niemand het dit op die stadium geweet nie, hy het af, en dit is 'n tipe van 'n ritme wat deurkom, en ons het ongelooflik as 'n eenheid mekaar begin verstaan en saam geskram, en ons gaan toer toe, ons speel die Highlanders, daar staan met die Highlanders, die All Black Fourie, Anton Oliver, Craig Dowd, Ollo Brown, en ons het hulle daai dag stikkend geskram, ons het die wedstryd gewen deur die skrams, die volgende game toe speel ons teen die Brumbies, selfde, daar is 2 van hulle spelers wat in die Australië span, en weer eens, ons, alle balle is ons balle in die skrams. Toe, ewe skielik, toe ons in Sydney land, toe is hierdie 3 monsters, wat hulle noem van Afrika, is op die voorblaai, en nie die backs met die mooie gesiggies, en hierdie sterk 3 tiere is nou hier op die voorblad van elke koerant wat jy kan kry, en ons speel nou teen New South Wales. Toe kom Dougie met die plan, as jy in die bus klim in 'n rugby game, om te kyk of almal daar is, dan moet jy nommer. So, die loskop begin, as hy 1, dan sê die haker 2, dan sê die vaskop 3, slot 4, tot op 36. Toe sê Dougie, nee, ons is nou nie meer 1, 2 en 3 nie, ons is nou die 3 bere. So, as ons begin nommer, want hy was 1, dan sê hy Rupert, dan sê ek Gummy, dan sê hy Yogi, en dan kom Reine Opperman, dan sê hy 4, 5, 6, 7, 8, 9. En so gaan dit toe nou aan. Ons speel New South Wales, Richard Harris, die loskop, Volkins, die haker, Johan McKenzie, vaskop. En soos met enige ding in sport, as jy dink jy's daar bo, dan val jy hard. Die eerste skram, Rassie Erasmus is ons 8ste man. Tel hulle vir ons, maar hulle skram ons bo oor Rassie. Hy roep ons, hy sê, wat the fuck gaan nou aan? Na die game toe in die bus klim, nommer 1, 2, 3, 4. Dougie het my ook goed af in die veld af geleer. Hy het byvoorbeeld vir my baie goeie tip gegee, as jy 3 uur in die oggend by die huis kom, en die deure is gesluit, dan haal jy die weed eater uit, en jy staart hom, en jy ref hom tot al die bure se ligte aangaan. Dan gaan maak jou vrou vinnig vir jou die deur oop. Hy het ook Snoekie, soos hy vir Ilse genoem het, het my een aand gebel, ek praat nou van 96, 97, sê sy my, waar is Dougie? Toe sê ek, nie, hy het nou net gery. Toe sê sy my, jou bliksem, hy lê al 2 ure langs my in slaap, ek het jou net getoets. So sy was baie slim geweest, hy het 'n baie hoë pos by SARS, en het Dougie baie vir my en ons herinner, as hy so saam sit en drink, dan sê hy, maar hy is die enigste een wat die ontvanger van inkomste spyker. Ek het so 2,5 jaar terug
was ek in 'n skietvoorval en wat het ek hier in Medikliniek gelê. Ek was ook 'n ventilator gesedeer vir is in die manier hoe jy gaan nie daai ding vir jou grootste teenstander nie, maar die manier hoe Dougie ons ondersteun het, hy was letterlik vandat ek my bewussyn gekry het, was hy soos in elke minuut by die hospitaal uit vir Marjan ongelooflik ondersteun. Dit wat ek kan onthou as ek wakker word, het hy daar gesit. Hy het gejoke ook en gesê nee, maar hy kon agterkom as Marjan nie daar is nie, dan soek ek iemand se hand. Hy sê dan vat hy my hand en vryf hy hom so. So dit was ongelooflik wat hy vir my in daai tye gedoen het. En dit is so ironies dat 3 weke terug, maand terug, seker, het ek en Marjan vir die eerste keer die middelwater toe gekom, saai by daai eerste baartjie, maar ons dogter, okay, dis nou maar middelwater, kom Dougie en Ilse daar aan, en Dougie sê vir my, nee, maar hier's 'n enorme plek hier langs aan, en hy het ons gebring hier na toe, en hy het deur ons gestap, deur die deli, deur die perestalle, deur die gastehuis, hierdie venue, en dit is net so flippend ironies, om te dink, jy weet, jy loop saam hierdie legend, wat een van my heroes, absolute heroes is, en dan staan 'n ou 'n maand later op sy begrafnis. Ek wil afsluit met 'n song wat ek baie van hou, Koenie de Villiers, sing hom saam Steve, Daar's 'n Plek. Nou, ek gaan hom nie sing nie, ek gaan net vir julle voorlees die woorde. Daar's 'n plek wat ek van weet, sonder sorge, sonder pyn, sonder leed. Die pad daarheen is ongekaard, die reis daarheen is sonder vaart, en daar is rusplek langs die pad. Die son se geel word jou sambreel, op jou reis tot waar die pad se vurk verdeel. Die een slingerspoor word dof, waar het regloop in die stof, maar die ander lei tot hier, want hier sal jy vind dat jy steeds deur die oë van 'n kind die lewensspel speel, granate van onskuld kan deel, om weer vir 'n oomblik die kennis van kwaad te ontken, om weer te kan glo wat jy het is genade van bo. Mooi loop, Aboud, ons gaan vir hulle stik in skram as ek en Osa bo kom. Baie dank. Dankie, oom Nyks. Die drie bere story is een van my gunsteling stories wat ek al gehoor het, wat my pa mee betrokke was. Volgende van ons vraag voor Mos die Rand, om iets vir ons te kom sê. Ek gaan nou 'n bietjie meer ruil as niks. Ek dink almal wat my ken weet, ek is 'n bietjie meer emosioneel. Herinneringe van Jacobus Hendrikus Heymans. Kobus, soos Tannie hom geken het, genoem het, Dougie, Dax. En dan my favorite wat ek hom genoem het, was Ouboet. Hoekom was jy my Ouboet? Omdat ek vir jou respect gehad het, vir jou lief was, en wat ek in julle huis as 'n familie gevoel het. Ouboet, jy het my alles geleer. Al die nonsens wat aangejaag het, al die ster. So ek het altyd vir my vrou vertel, dis Dougie wat begin het, en dan het ek so bietjie beter weggekom. Maar jy weet, ek dink, Dougie, as hy gaan kyk het na wat hy my geleer het van skrams, jy weet, in 'n ou gaan deur jou loopbaan en jy bereik hoogtes, en nou dink nooit regtig hoe, en dink 'n oud maar jy het talent gehad, en God gegewe talent, en maar toe ek nou die dag so sit en dink, besef by my op, jy weet, ek het een dagie geskramd as ek vir die B-span, en as ons so skram, soos ek nou eendag op Use the Lose het gesê het, jy weet, jy skram en dan hoor jy iemand roggel, dan dink jy, wag, ek het vir daks nou. En dan volgende oomblik kom jy agter, maar dis jy wat roggel. Dan het jy jou weer in 'n ding gekry. En ek wil, en ek, dis die een ding, ek en Dougie het baie gepraat, ons het laaste 8-9 maande ongelooflik baie tyd saam gespandeer met mekaar. En die een ding wat ek nie gedoen het, is om hom ooit te bedank, want ek glo nou dat as Dougie my nie geleer het met die skramwerk en my daar onder druk gesit het nie, sou ek 10-10 nooit in 95 se wêreldbeker groep gewees het nie. En daarvoor sê ek vir hom baie dankie.
Ouboet, ons gaan jou nie meer die volgende hoor sê nie. Daar vat hy. Hy loop soos 'n jet. Vitamine A. Dit was die Heineken gewees, by the way. Ons gaan ook nie meer hoor dat hy sê snoek. Of Engelsman. Of pop. Shirt. Of ouwa. Oudstes wat hy my partykeer genoem het. Piet, baie. En dan, weet nie hoekom nie, kan nie my mooi onthou nie, skielik van Mabalengwe af. As het ou Piet, wat hy my begin noem het. En hy het altyd die manier gehad om sulke klas van goedjies te sê en as hy ook gemakkelijk. Dan ook was hy en Hanlie so goed oor die weg gekom, was lief vir mekaar gewees. Hy het altyd gespot dat as ek vir Hanlie los, dan gaan hy vir Ilse los en vir Hanlie vat. Soos as Hanlie ook gesê het, wie gaan haar go-to man wees in Bloemfontein? En dit is hoe ons oor hom voel, dat hy is regtig die ou in Bloemfontein wat, as ek kon enige tyd om bel, hy antwoord, en hy was altyd daar vir my gewees. Ilse, as ek so bykie in memory line afgaan, is hier een paar ervarings wat ek graag net weer wil uitlig. Die eerste ene wat ek onwillekeurig gaan dink, een saterdagochtend voor een rugby game, maak hy my wakker. Hy sê, Ouboet, ons moet kloppers toe. Ek sê, wat nou? Hy sê, man, morgen is moedersdag, en ek wil nog altyd een cappuccino machine gehad het. Soos ons kloppers toe, ons gaan koop een baie smart cappuccino machine, en ons is terug huis toe, en ons wen die game, en ons hak een bykie vas, en ons kom toe nou maar die ochend, is toe ook nou die ochend wat ons die grasnijer triek moet trek om in die huis in te kom, want Snoekie wil toe nie vir ons die deur oopmaakie, maar nou is ek huis toe, nou vlug ek, en dan leg ek die dag in slaap, nou kom ons maandag by die oefening, nou vraag ek vir Daks, hoe was Sondag? Hy sê, Pel, hy sê, ek moes cappuccino en espresso maak die heel dag, want toe nooi Ilse allemaal om te kom, om hierdie machine te kom uittoets, so toe kon hy nie slaap nie. Die ander staalkie wat hy altyd so lief was om te vertel, ek en hy kom in Bimbo's, noodloos om te sê, dit was nie 9 uur die aand nie, en hulle is klaar toe, en hulle wil nie vir ons burgers gee, en ons is toen nog woes honger op haar stadium. En die volgende, maar ek het dit al vergeet, en toen noem Dagie dit nou die dag weer, te sê, toe hy weer sien, toe kom ek met so lang mes, sê ek hier achter, jag ek die chef, hy moet nou vir my burgers maak, en, maar ons het ons burgers gekry. Dan het ons ook hierdie verspotte idee, of ding gedoen altyd is, as ons so laat aan, dan koop ons, en dan gaan stop ons daar by Philip Peek's garage, op die middelman met die cruiser, en dan sit ons eers ons burgers daar in eet, en dan moet ons nou spin as ons daar op die gras staan, en as ons nou op die grond pad. Dan die ander memory, Boltung by Wiesbaden, as ons voor ons rij daar, om daar net altyd soek een vet geel Boltung daar gaan, om dis nou eerst dit drink, ek eet. Dan die ander ene, Stitch om Ouboet. Nou kyk, Dakkie, soos Naka sê, was een groot instigator. Ons rij met die blauw BMW van my in die straat, eerste hoek, nou sit Ollo Brown links voor, en hy chat en hy praat, en Dakkie skreef my, Stitch om Ouboet. In tweede rad, daar gaan ons 200, 210 in Tenpinaar op. Stop haar by die Benijkse huis, en Ollo het net so gesit, en hy het sy hand so gegooi, en hy het net gesê, nice driving, Ossie. So, Ouboet, toe ek my comeback maak, was ek baie by Dagie, of baie by Ilse in die huis geblei, en hoekom ek dit noem, ek sal nooit vergeet die een dag toe ek so inloop en Dagie het mis uit die sitkamer uit, dan sal hy altyd geskree het, yes, Ouboet! En toe ek so instap, die volgende keer hoor ek net die papegaai sê, yes, Ouboet! So as dit gebeur, dan weet jy, jy trap redelijk die drempel van die huis deur. Dan die laaste ene was, wat ek aan gedink het, wat ek graag wil deel is, Sondag aand braai. Ilse, Dagie lyk my, wil nie graag alleen braai nie, toe het hy my genooi, en as hy daar begin keier, en noodloos begin rooi wijn drink, raak die rooi wijn klaar, en Dagie gaan haal sy onderste game stash uit, maar dis ek een klein, maar dis rarig slechte wijn, maar op hy stadium,
beplaat het ons nie, maar die storie wat ek eindelijk wil vertel rondom het nou, nou is Daggie het 'n fotootjie op die wyn en waar hy met 'n bal hardloop. Nou sê hy vir my, ouboet, kyk hier is die evidence, ek kan ook 'n bal gevang en gehardloop het met hom. Ilse, Gee, Leanay en Henry, van my en Hanlie se kant af, ons is baie lief vir julle. En weet pa is nie meer daar nie, ek kan vir julle 'n tweede pa wees, ek kan ongelukkig nou nie vir jou 'n tweede man wees nie, Ilse, maar weet dat jy met enige iets, kan jy op my knoppie druk, ek dink hier is 'n klomp manne wat so voel, so asseblief, moenie sukkel nie, moenie sleg voel om enige iets vir ons te vra nie, ons sal julle bystaan en waar ons kan sal ons Daggie se skoene vol staan. Ja, ouboet, ons gaan vir jou mis en soos ek vir Hanlie nou dag ook sê, ek sê vir wie gaan ek WhatsApp stuur en vir wie gaan ek laat in die aand bel nou, wie gaan ek kan bel en kan huil, wie sê ou wat my gaan raas as ek te emotioneel op 'n groep geraak het of ouens my nie antwoord op 'n groep mee en dan trap ek hulle somme uit. Hy was daai ou gewees wat my altyd mooi gehelp het. So, ons groet jou ouboet, rus saggies, tot weersiens my maat. Baie lief vir jou. Baie dankie om ons net sê ek cherries daai tye toe oom in die huis gebly het. Ek was klein, ek het nie heeltemal geweet hoe kom die ma. Ek het dit gelike. Volgende wil ek asseblief vra vir hom Philip Cronje om iets te kom sê. Ek Ilse, dankie vir die voorreg. Janetjie, Gert. Ilse het my gevra om namens die Heymanse familie iets te sê. Ek is deur die G's groepie, die ouens wat ons saam met meneer Dakkie motorfiets gery het, ook gevra om ietsie te sê. Miskien moet ek dalk net sê hoe ons daarby uitgekom het. Ons het die eerste keer wat ons saam gaan ry het, was ons by Dakkie se oom, oom Philie, wat op Ere Wil gebly het. En het ons besluit, ons gaan haar kamp en goed opslaan en alles reg kry en kyk of alles werk. En toe slaap allemaal in die huis en net toe hulle los my alleen om op te slaan, buiten te slaap. En toe ons die aand daar braai, toe sê ek baie bezwaar, toe sê ek, weet wat, ek is nie as familie nie, nou is ek ook nie vriende eers van julle nie, en nou sit ek hier vandag, en ek gaan vir julle voorlees van die groepie, van die G's groepie, wat ons, wat Dakkie gestig het, en waaroor hy baie, hy was baie erg oor hierdie groepie. Groepie het baie dingetjies gedeel, daar het nie 'n dag voorby gegaan, waar daar nie gedeel is op hierdie groepie nie. En ek gaan nou geen besondere volgorde dit lees nie, ek gaan dit, ons het gereël dat hulle vir my dit stuur, en ek gaan maar net dit voorlees, en dan gaan ek net op die einde net so ietsie ook maar net sê. Ek begin by Jacques Marais. Dankse maat, met reg het ons na die dag genoem dat jy die gom van ons bikegroep was. As daar enige reëlings was, het jy dit altyd die leiding geneem. Wat ek altyd onthou is, dat ons, as ons enig iets noord van Bloemfontein gery het, stop by Mustangs en welkom moet wees. Jy sou laaste van die tafel opstaan, bike toestap, en net voordat jy jou helmet opsit, so onderlaas mompel, daar vat hy manne. Ek en Stadler sal nog besig wees om kiet op te kiet, dan wag hy reeds by die roebord om uit die dorp te gaan. Nou is jy ook nie meer daar om ons aan te jaag nie. Ons gaan weer ry, maar dit sal nooit dieselfde wees nie. Jou stem gaan stil wees. Ek groet jou met 'n diep hartseer, ou maat. Hou ookie die toei, Oks. Dankie my vriend. Ek loop elke dag verby die mooi stoele wat jy onlangs vir ons gemaak het, dan besef ek, dit was jou laaste houtwerk.
Ons baie trips toe die kids klein was tot breakfast runs op bikes. Dags, jy was uniek. Jou nie aan moeds gesteer nie en gedoen soos die lyf sê. Dit my soms mal gemaak, maar dit was soos jy gewees. Ek het so baie by jou geleer en jy het my kinders baie geleer. Sal jou boodskappe en ou musiekvideo's mis. Jy weet wat op my hart is, my maat. En ek en die baas is hartseer verby. Slaap sag, ou groote. Bertie, ek is die jongste in ons motorfietsgroep. Jacques het my aan julle voorgestel sonder dat ek 'n fiets gehad het. Jy het gesê, maar jy gaan mos een kry, en min het ek besef hoe heg hierdie familie is. Jy het my dadelik laat thuis voel en my onder jou vleug geneem, soos jy met almal gedoen van toeke af. En jy het my so ondersteun met Nerina se afsterwe en so gehelp soek vir 'n fiets. En toe ek en Renet vir jou vertel hoe ons sukkel om te meld, het jy daardie aand uitgestap en gesê, kom kyk, dit is wat jy moet doen. Dit is wie hy was en wat hy gedoen het. Daar het 'n groot boom in ons lewe geval. Ek het nie woorde vir almal nie, maar ek weet vandag sit jy langs God se voete en jy sit jouself daar voort in die amazing engel van God, soos die amazing mens en steunpilaar wat jy vir ons almal hier was. Rus in vrede, my vriend, ek sal eer jou. Excuse. Joos, Marits, Reineke, excuse, paar woorde vir ons maat. Dankie vir die great memories en kuiers. Daar was soveel, veral met die motorfiets, tot ons weer saam kan ry, jou wingman. Dan Wouter. Wouter was ook Duggie se neef. Terwyl woorde nooit kan uitdruk hoeveel iemand vir ons beteken nie, wanneer jy 'n goeie vriend neef verloor, kan jy jouself met 'n verlies van woorde bevind. Hoe kan jy werklik uitdruk wat in jou hart is? 'N Verlore vriend is nie dood nie. Hy is net op 'n beter plek. Hy het net 'n tree of twee verder op die pad gevorder as wat ons almal moet reis. Dit neem 'n oomblik om 'n spesiale persoon te vind, 'n uur om te waardeer en 'n dag om hulle lief te hê, maar dit neem 'n hele leeftyd om hulle te vergeet. Rus in vrede, Duggie. Ek en my gesin gaan jou baie mis. Tot weersiens, Wouter. Dan 'n stukkie wat ek net ook wil bydra. Ek wil net eerstens gee jy gaan nie bedankings doen vandag. Ek het met jou ma gepraat in die week en sy wil net ook vir jou dankie sê vir die voorvat wat jy gedoen het. En sy het gesê sy is baie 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 trots op jou en jou pa sou ook baie trots op jou gewees het. Weet dit. Soos al die vorige sprekers gesê het, was Duggie 'n passievolle mens. En ek dink daarvan kan ons almal getuig. Soos julle sien, was die motorfietse en alles wat daarmee saamgaan, was 'n groot passie. Raad was ook volop. Ons het oor musiek gepraat. Die boombox was altyd eerste uit. Vuur maak. Altyd nog iets op die vuur gooi, meeste nog 'n sak hout, maar ook soms 'n koelbek water. Maar ek dink bo alles, sy grootste passie, sonder enige twyfel, was sy vriende en mense. Deur sy lewe, waar hy betrokke was, het hy vriende gemaak. Ek het, toe almal so praat, het ek nogal gedink, hy was soos iemand het 'n wolbroek aan het en jy loop deur die veld. Dis jy daar kom is hy vol knap se kerels en dit was hoe Duggie was. Hy het net vriende by mekaar gemaak op een of ander manier. En al sy vriende was for life.
Daarom kom Dagie ook sê, moenie jy worry nie, ek reël gou vir jou, ek sal organise. Ek glo en weet, Dagie was baie van ons, sy beste vriend. Ons gaan jou mis in die kuiers op die plaas en Mabalingwe. Ilse, Geje, Leonie, Henry, Tannie Annetjie, sterkte ook vir julle. En onthou, daar is baie mense wat vir julle omgee en vir julle lief is. Van al die Heymanse en van die hele Jesus groep, dankie. Dankie en Philip. Aan die begin, toe my pa sy Jesus op gekoop het, ek dink hy was die eerste van die lot. Het ons net gedink, hier is 'n midlife crisis. Maar ek kan eerlikwaar sê, dit het geblom en iets beautiful. Soos as ek die kameraadskap sien, wat ons hier achter sien met die motorfiets, dis iets besonders. Volgende wil ek vra, ons het 'n video van Mkoi Botha, hy kan ongelukkig nie hier wees nie, maar hy stuur het vir ons stryd uit die Kaap uit. Ons het gereeld dat ons dit op die televisie sal speel. Ja, ek is volgend baie hartseer, dat ek weens omstandighede nie teenwoordig kan wees saam met julle allemaal om hulde te bring aan Dagini. Maar ek is nog steeds baie dankbaar en dit is een groot voorreg dat Ilse my gevra het om ietsie te sê. Die van julle wat my ken weet dat woorde gewoonlik natuurlik makkelijk kom vir my en ek skroom nie om te praat nie, maar hierdie is moeilik, hierdie is baie, baie moeilik. Hoe kan jy in 'n paar woorde hulde bring aan iemand wat sy hele lewe lank mense sy lewens verryk het? Hy het ons elkeen op 'n private danigheid sy lewens verryk. En dat jy het ook 'n groot nalatenskap gelos in direk die gemeenskap wat vir ewig daar sal wees. Ja, die lewe is moeilik om net in 'n paar woorde te beskryf en ek dink dit is wat Dagie uniek gemaakt het, is dat hy het nie die woorde beskryf nie, hy het die lewe gelewe. Weet, hy was vir ons een voorbeeld gewees en hoe hy invloed gehad het op elkeen van ons lewens. As ek twee spesifieke karaktereigenskappe kan uitsonder, wat my baie na aan die hart lê, is die eerste eigenskap wat was sy medemenslikheid. En ek wil graag een vinnige story en een stalkie vertel. En dit is toe ek Bloemfontein getrek het, ek het net daar aangekom en dit was in het begin daar gewees van die Waas die Kap. En ek het betrokken geraak met as een borgskap by Waas die Kap en ek het wat Dagie gaan sien. Hy het gesê ons beskou vinnige koffie gaan drink en toe by koffiewinkel gestop. Ek het nie my beursie by my gehad, hy het nie sy beursie by hom gehad nie. En ons besluit ons gegou vinnig na my huis toe rij om my beursie te gaan haal. Soos ons na my huis toe rij ons by een silver 1200 BMW GS motorfiets. En net daar kon hy nie op en praat oor hierdie motorfiets nie. Min wetend dat ek toe so'n motorfiets het en daar staan so'n motorfiets in my garage. By my huis gestop, graadje opgemaak en het ek hierdie motorfiets gesien wat hy nou net so oor gepraat het. En dit was precies twee weke daarna, toe stop hy by my huis met diezelfde motorfiets. En dit was uiteraard die begin van ons ongelooflike vriendskap. Toe ek Bloemfontein aangekom het, het hy my so gekyk die hele tyd en hy het altyd voortdurend en Ilse het altyd so lekker gelag. As hy vir my gesê het, die Vrystaat gaan jou mak maak, die Vrystaat gaan jou inbreek en die Vrystaat gaan jou mens maak. Nou, op enige geval sal een mens nogals vrees bevangen word as een ou wat drie keer groter is juist vir jou dit sê. Maar dit was eintlik die heel teenoorgestelde gewees. Dit was Dagie se medemenslikheid gewees. Van daai dag af was ek op elke Gorana trip Mabalingwe, as daar rekte gespeel word by die stadium, as daar gebraai word by een huis, as daar whisky gedrink word na werk, was ek deel van dit gewees. Ek het ingekom in Bloemfontein, niemand geken nie, en hy het my dadelijk deel gemaakt van die gemeenskap. Dit beskryf Dagie. Hy is besorge oor mense. Hy maak mense deel van die groter prentjie. En dit het hom uniek gemaakt. Die tweede eigenskap, en seker die een wat die naaste my hart lê,
was Dagie se sagmoedigheid gewees. Baie mense het nie die deel van Dagie geken nie. Ek is baie dankbaar en baie bevoorreg dat ek hierdie deel van Dagie leer ken het. Baie mense het hom net gesien as die man wat rugby speel en verskil probeer maak het in rugby. Maar Dagie was eintlik 'n verskriklike sagte persoon. Ons het menigmale gesit en gesels en stories vertel en dan vertel hy my van stories van mense wat hy ken of kennisse wat deur 'n slegte tyd gaan of wat 'n traumatiese ervaring gehad het. En terwyl hy die storie vertel het, dan rol die trane by sy wange af. Want Dagie was 'n sagte mens gewees. Ons het menige male het ons in sy voorvertrek gesit en musiek geluister en dan sal daar 'n mooi liedjie opkom met verskriklike mooi woorde. En as jy so na Dagie loer, dan rol die trane oor sy wange. Want die woorde het in sy hart gepraat, want Dagie was 'n sagte mens gewees. Leon, jy het so paar jaar terug toe sy 'n paar foto's van haar pa op Facebook gesit vir Vadersdag. En sy het geskryf, die moeilikste man met die sagste hart. Hy was 'n moeilike man gewees, maar hy was 'n sagte man gewees. En dit is 'n mooi eienskap om te hê. Want die versuring binne 'n mens se hart en verstand is jou sagmoedigheid. En vir ons as mense om dit te identifiseer by 'n ander persoon is 'n baie mooi eienskap, 'n sagmoedigheid. Maar nie net ons as mense nie. Vir God is dit ook baie kosbaar. In Matteus 6 staan daar dat as ons as mense op aarde skatte kan bou vir die hemel wat nie gemot of geroes kan word nie, dan bou ons ware rykdom. Want vir God is daai sagmoedigheid 'n groot skat. In Kolossense 3 staan daar ook dat as ons onsself kan beklee met die eienskap van sagmoedigheid, dan erken God ons, want hy sien homself in ons. Nou, Dagie het skatte opgebou op die aarde. Dagie het uitgereik na mense toe, wanneer het gekom het by sy familie, wanneer het gekom het by sy vriende, sy studente, collega's en enige iemand in die rugby gemeenskap, het Dagie skatte opgebou. Dit is hartseer dat ons hom moet groet vandag. Dagie het maandag sy laaste skram voltooi. Maar ons weet dat nog 'n engel het in die ewige huis intree. Ons weet dat dat baie mense altyd gesê het dat Dagie moes vir die Springbokke gespeel het. Maar ons kan vandag vier dat hy vir 'n beter span speel. Hy het sy regmatige plek ingeneem in die ewigheidsspan. En dis 'n baie groter span om vir te kan speel. Vir my was dit 'n groot voorreg gewees om my verjaarsdag saam met hom te vier elke jaar. En ons het ongelooflike herinneringe opgebou. Ons raak lief vir mense, maar ek dink dit is belangrik om vandag te kan onthou dat ons verloor nie vir Dagie nie, want liefde is vir ewig. Die herinneringe wat opgebou is in die tyd, nie net ek as 'n mens nie, maar elke een wat vandag hier is, die tyd wat ons saam met Dagie gehad het, sal altyd daar wees en dit behoort aan ons en niemand kan dit wegneem nie. Ek weet dit is moeilik om vandag die trane terug te hou wat val. Maar ons almal het trane, want ons harte is seer. Ons harte is seer, want want ons rou. Dit
dis 'n kind te hou, want ons het van 'n spesiale persoon vir ons almal is hy toe gestuur om vir God te gaan groet. Ek weet ons almal kan vertroosting kry, want ek weet die dag wanneer ons beurt is, gaan Dagie daar staan met 'n bakkie gemmerkoekies en stroram om ons te verwelkom. En ek gaan baie mis. Aan Ilse, Gee, Leonie en Henry, as julle trane flikker lê, as julle glimlag, hoop. As julle harde seerder is as julle oë, huil. As julle antwoorde verder as wat julle kan dink, bid. As julle voel julle kan nie meer nie, droom. En as julle voel alles raak te veel, staan vas. God is in beheer. Dankie. Dankie Koy. Ons waardeer daai boodskap opreg. Oom Philip, net een persoon se boodskap vergeet om te sê. Skus man. My moeder daar agter. Skus. Jy het gister vir my eerste gestuur en hy was ver terug op en toe ek nou begin, toe het ek nou begin en dis ou Stats. Soos Dagie hom altyd genoem het, sy boodskap. My groot gees, dis leeg en stil sonder jou. Jy was altyd daar vir my om te help met regmaak, was altyd besorg oor my wanneer ons moes baie kry en vir my gecoach om die bike te hanteer, pad hanteer, lyne te ry, altyd vir my te sorg. Om tweede te gaan ry, mis al die lekker kuiers, hopies, splits, persvers, net seker is al weet wat dit was, soms verloof geraak, my kom soek op rallies, ag sommer alles wat ons saam geniet het, oor jare saam, met jou en familie. Ek is baie verlief vir jou, en dat ek respekteer jou. Moes dit meer gesê het, sal maar jou donderdag groepe voortsit, en jou Heineken en Jaggermeister cheers, op jou. Jy was ons gel in die groep. Dankie, oom Philip. Volgende om iets te sê is oom Wimpie Jonker, wat ook nie eers vandag nie, maar het vir ons 'n video deurgestuur. Ilse, eerstens baie dankie aan jou en die gesin en die familie vir die geleentheid wat jy gee aan my om namens Solino 'n paar woorde oor Dagie te kan sê. Ek het Dagie leer ken in 1982 as die eerstejaars, toe ons saam in Solino aangekom het as eerstejaars en van ons tweede jaar was ons ook kamermaats gewees. Sonder met die intrapslag in die kamer het ek besef dat Dagie weet wat hy in die lewe wil hê en dat hy doelgerig daarna sal strewe. Ek is eerste ingetrek en 'n dag of wat later het Dagie opgedaag sy goed begin aflaai, maar toe hy sien wat ek kant ek van die kamer ingetrek het, van die lesenaar en die boekrak in die kamers, toe Dagie vir sy neerroem, sê jy moet skuif, want ek sal nie kan regkom aan hierdie kant nie. Ek het my tekenbord en my goed, het ek spasie nodig om te kan werk. En ek het dit gedoen as geskuif. Maar ek het ook daarna besef, hoekom Dagie so passie het, want hy het so precies uitgewerk, sy tekening wat hy gemaakt het, wat hy moes altyd moes ingee as deel van sy studies. Sy werk wat hy gedoen het, was so precies, so netjies gewees, dat na die tyd besef het, hoekom Dagie gedink het soos hy altyd gedink het. Ek het Dagie leer ken as 'n senior, toe ek prime was, en ek dink as julle nou na Ilse kyk, sal julle sien sy begin al klaar lag, want sy weet wat kom. So Dagie het my, saam met ander van ons eerste jaar maats, wat in 86 toe reeds seniors was, 'n paar goed van die lewe geleer. En een van hulle was geduld. En so het Dagie ook hierdie eerste jaar ken, dis nou vir Ilse van Rensburg, daar aangebring vir die bierfeest, wat ons gewen het as dankse die joelcompetitie. En Dagie en Ilse het die aand behoorlik geniet en vir ons gewys hoe word 'n bierfeest gehou. So, daarna het ek en Dagie
nog steeds pelle geblei, groot maats geword en ek het nog vir al die jare betrokke by hulle gesin met goed en ook saam met hom 'n paar keer kaste kon maak en daar het ek ook gesien hoe presies en perfectionist dat hy is en hoe trots hy het op sy werk. Elke aand ons klaar maak, dan moet al die gereedskap skoon gemaak word, skoon gespuit word, netjies weggepak word, net om môre weer uitgehaal te word om die werk weer voort te kan sit. Dankie, dit is iets wat ek van jou altyd sal onthou en my altyd sal bly. Maar ook jou passie en jou liefde vir Ilse en vir die kinders en vir jou gesin, vir jou pa en jou ma en vir jou familie. Jy het met soveel ywer hulle goed nagestreef om vir hulle te sorg. En ek het ervaar ook met die kinders wat na hulle skool is, wat jy vir hulle wou help om aan die gang te kom. Het sy met 'n voertuig gekoop of toe hulle 'n huisseer gekry het, hoe jy haar die laaste 18 maande op jou hande gedra het en met soveel toewyding en soveel ywer haar lewe die lewe vir haar probeer makliker maak het. Dankie, jy is maandag voortydig van ons weggeneem. En ons sal nie verstaan op hierdie stadium nie hoekom nie. Maar weet net dit, ons mis jou, ons gaan jou baie mis. En ons van die maande wat voor lê, gaan ons na jou verlang. En ek glo Ilse, die kinders gaan hulle die meeste verlang. Maar jy laat 'n groot leemte in Vrystaat Rugby, groot leemte by die universiteit, 'n groot leemte in Simla Rugby en 'n groot leemte in klomp van ons en al jou vriende se harte oor die hele land, almal wat jou ken, wat boodskappe gestuur het, weet wat jy vir hulle beteken, dit weet wat 'n omgee mensie was en hoe jy die lewe geniet het en voluit geleef het. Sterkte vir jou Ilse en die kinders. Ons dink aan julle en ons hoop julle sal vrede kry in die tyd wat voor lê. Dankie Oom Wimpie. Ons waardeer daai boodskap opreg. Volgende om iets te sê is om Johan Heymans, wat my pa se broer is. Hy het vir ons ook 'n video deurgestuur van die Kaap af. Hallo Ilse, G.J., Leanay, Henry, familie en vriende. Die van julle wat my ken, sal dalk nou dink, o genade, die is 'n man wat baie hou van praat, so dit gaan 'n lang story wees, maar nee, die gebeure van hierdie week het my woorde maar min laat word. So ek gaan net so 'n paar woorde van mama se kant af sê wat sy gevra het en dan so drie dingetjies van my kant af. Mama vra eerstens om verskoning dat ons as Heymans en Oosthuizen familie nie almal daar kan wees soos wat ons graag sou wou doen nie. Maar julle sal verstaan, reisafstande en ook maar sensitief vir gesondheid in nou se dae maak dit maar moeilik. Dankie vir hierdie uitsending wat julle gereël het, sodat ons almal wel daarin kan deel. Vir jou en die kinders Ilse, sê mama baie dankie dat julle haar die week so ingetrek het by julle gesin en laat voel het dat sy kan deel wees van al vandag se reëlings. Dit het vir haar baie beteken. Sy sê ook by voorbaat baie dankie dat sy nou maar in die toekoms op jou sal moet staat maak vir hulp en raad. Dan aan die Stellenryk mense en elke ander persoon wat te veel is om op te noem, baie dankie dat julle ook vir mama so mooi bystaan en hulp en ondersteuning gee, veral waar sy maar daar baie eensaam en alleen is in hierdie hartseer tyd. Laastens, mama se boodskap aan Dougie. Kobus, jy en Johan was letterlik my twee steunpilare wat alles vir my gedoen het sedert pappa 6 jaar gelede oorlede is. Ek gaan al jou hulp en raad geweldig baie mis, my kind. Dan wil ek namens my gesin ook sê, dit is vir ons byna ondenkbaar om nie daar by julle te kan wees vandag. Maar Dougie sou die eerste een gewees het om vir my te sê, moenie kansse vat nie, pas julle op. Ilse, hulle weet ook dat in ons gesin is daar verskeie mediese dingetjies wat ons maar weerhou om daar te kan wees. So die laaste 2 jaar, 2019, sedert my hartomleiding,
en met baie komplikasies en probleme wat maar daardeur gekom het, het Dagie my so baie kere gebel. En ek hoor sy stem nog so duidelik. Ouboet, is jy okay? Pas jy jouself mooi op. En hy het by tye sonder geraas, as hy hoor ek moes iewester heen gaan, miskien na 'n vergadering of 'n ding, en gesê, kyk na jouself, kyk na jouself. Ek hoop, ons het by tye sommer 'n uur lank oor die foon met mekaar gesels. Ek hoop net hy het besef hoe verskriklik baie het dit vir my beteken, terwyl my gesondheid nou maar so half protterig was. Snaaks, die eerste ding wat in my gedagtes opgekom het toe Ilse vir my bel en sê Dagie is weg, was iets uit ons kinderdae. Ons plaas het baie hekke gehad. En natuurlik, as mens nou iewesterheen wou ry, moes daar maar hekke oopgemaak word. En ek en Dagie het dan gewoonlik beerte gemaak. Nou, Dagie se argument was altyd, maar ek moet eintlik 'n bietjie meer hekke oopmaak as hy. Want ek gaat al weg wees, dan gaat hy 3 jaar langer as ek nog hekke moet oopmaak. En dit het my laat besef. Nou is ek alleen oor om al die hekke van die lewe vorentoe oop te maak. Ek kan nog steeds dit nie lekker glo nie. Maar ek gaan afsluit en vir Dagie groet met woorde soos ek glo papa dit sou gedoen het. Mooi loop, ou Dagman. Mooi loop. Johan, waardeer die boodskap van julle opreg, en ek seker ouma doen ook. Volgende aan die woord is nou die, ons gesin se dele. Ek roep vir Hendrey, my jonger broer, na vore. Nou ja, dan is seker my beurt om te praat. Dit is altyd lekker om so sulke goed te praat hier, maar soos my pa altyd sê, mense is mos nou hier. Ek wil eerstens net baie dankie sê aan my vriende en my vriendinne en my familie en almal wat my bygestaan het in hierdie moeilike tyd, want ja, hulle weet dit dalk nie. Julle weet wie julle is, ek waardeer dit baie. So ek dink graag terug aan wie my pa was. Hy was op baie maniere om hom te beskryf, maar ek dink persoonlik vir my het ek hom maar net geken hoe hy by die huis was. Van kleins af hoor mens hoe die ooms en tannies praat van die legendariese en talentvolle Dagie Heymans. Dit het groot verwagtinge vir my geskep, want ek het altyd gedink, as hy op 'n rugby speel, dan gaan ek nou ook met rugby speel. En maar my pa was juist die een wat vir my gesê het dat ek nie daaroor moet worry nie. Ek moet fokus op my sterkpunte, veral my akademie. Dit sal my toelaat om goed te bereik wat hy dalk net oor sou kon droom. My pa was iemand wat 'n besonderse talent gehad het vir houtwerk en handewerk. Ek het altyd na hom toe gegaan as daar 'n skoolprojek was wat op die nippertjie, gewoonlik 'n Sondagaand, klaargemaak moes word. Hy het my nooit afgeweier en gesê, nee, nie nou nie, ek kan nie. Hy het altyd gesê, moenie worry nie, ou ba, dit sal klaar wees. Ek onthou een dag wat ek in graad 7 was, en dis mos nou, almal moet nou vir natuurwetenskap moet jy nou 'n expo voorberei. En dit is nou, hulle verwag nou dat jy het self moet doen, maar kom ons wees nou eerlik. Dit is net makliker om dit vir jou pa te gee. En jy sê, ek gee vir my pa, gee vir my instructies, sê vir hom so en so, maar papa, dit moet lyk asof ek dit gedoen het. Dit moet nie lyk asof iemand met 'n graad in TT dit, of wat ook al dit gedoen het nie. Toe sê hy, nee, is fijn, die projek sal klaar wees, gaan sit, jy wees rustig, ek sal jou roep. Dan so rukkie later, kan nie onthou hoe lankie, maar hy het nog ons vinnig gewerk, dan toe roep hy my, toe sê, okay, nou wel,
Daar is nou nog een ding oor om te doen. Die projek is klaar, alles is gebou, al die papierwerk klaar. Ons moet nou bewyse gee dat jy wel hierdie projek gedoen het, al het jy hom nie gedoen nie. Toe sê hy vir my gee, toe gee hy vir my die glue gun, toe sê hy, staan so, ek gaan nou 'n foto neem, dan staan jy daar en jy smeer gom. En die foto's was daar, op die expo, die onderwyser het dit gesien, ek was wel hand gehad in die projek. So ja, ek het nou die dag vir my male gesê, ek het eintlik nagedink aan dit, my pa was my eintlik Bob the Builder. Soos as daar iets gebou moes word, hy sou Bob the Builder wees, hy sou het gebou het, geen probleem nie. Ek onthou toe ek in matriek was, en nog bespiegel het oor die wat en die waar van studentelewe en waar ek moet studeer en sulke goed. Maar as ek nou daaraan dink, die waar was nie eintlik so groot van 'n probleem nie, want my pa het my gesê, dit is makkelijk. Jy het twee opsies, kofsies of kofsies. En ek meen, dit het seker gehelp dat hy daar gewerk het, sodat hy 'n oogie oor my kon hou. Maar op die ouende, ek studeer nog steeds by kofsies. My pa het sy eie maniere gehad om my aan te moedig om akademies te presteer. Ek onthou in eerste jaar ook in die kombuis inkom, en vir my ma vertel van hoe die werk net eenvoudig te veel is, en vooral met calculus, ek het gehad, ek het gedog ek gaan het ryp. My ma het my nog probeer troos en gesê, moet nie worry nie, ons sal vir jou help kry, jy moet net vastbyt, jy moet jou werk goed deurgaan. My pa het eenvoudig vir my gesê, wel Boeta, jy kan altyd gaan tilslaan by Spar, dan hoef jy net te vra vir smaats op 'n kaart. Hierdie laaste 2 jaar was die tyd wat ek vir my pa vir die eerste keer actually leer ken het. COVID-19 en my suster se ongeluk het ons as 'n familie baie naby aan mekaar gebring. Ek was bly om vir die laaste 2 jaar saam my pa te kon kuier en tyd spandeer saam hom. Want dit het ons verseker nader aan mekaar gebring. My pa het altyd vir my gewys dat hy vir my lief is. Hy het dit noodwendig nie altyd vir my gesê nie. Ek het dit ook nooit vir hom gesê nie, maar steeds dink ek, ek het dit ook vir hom gewys. Dit was net iets wat ons nie hoef te sê nie, ons het net dit ervaar in mekaar. Ek onthou nog uit een dag vir my vertel, hoe dit nou 'n klassiek dag in die heimanshuis is. My sussie is kwaai vir amal, my ma is de moerin, want my sussie jaag haar op. En my pa was nog besig met houtwerk en hy kom by die kombuis in en hy hoor net 'n gestryer en hy sê, en of ek kom daarin en hy sê, my hoorie Boeta, van almal in hierdie huis is jy die een wat my die minste snert gegee het. Ek wil net sê dat hoewel ek dit nooit vir hom gesê het nie, was ek ook lief vir hom. En ek was bly dat ek hom op sy beste kon ken. Soos my pa altyd gesê het, daar vat hy. Rus sag papa, jy is in 'n beter plek. Great speech over, dat is raar great. Volgende om vir ons iets te sê is Leonie. Ek dink van wat ek gisterand gesien het, was dit een groot speech, maar ons wil sien wat sê. Sy lyk nou soos Britney Spears met die hele mic ding hier, ons wil sien hoe werk het nou. Lieve papa, ek het al gedink hoe ek al woorde gaan sê, maar die dag is anders as wat ek gedink het. My droom as klein dogtertjie was om af te stap kansel toe. Dat ek jou arm kan vashou terwyl papa vir my sê relax, all awesome, met 'n glimlag op jou gesig. Ek het eendag die liedjie wat nou gespeel het, Hartklop van 'n Pa, vir papa gestuur. En van daar af het papa so uitgesien na my troue. En ons wat soms sou dans. Ons moes elke keer as daar Heymans braai was, die liedjie luister met Heineken in die hand en hoor, pop, op hierdie liedjie gaan ons nog op die troue dans. Ek het hierdie liedjie nou gespeel, papa, so vandag het ek saam met jou gedans. Al is papa ver, sal jy altyd voorleef in my hart.
Ek wou nog altyd jou net trots gemaak het, ek mag jy. Ek is bietjie demanding, verskoon. Ek wou nog altyd jou net trots gemaak het. Toe ek baie jonger was, kon ek onthou hoe ek die reels van rugby begin soek het op die internet. Dat as Saterdag middag 5:00 kom, die Cheetahs speel en die senuwees loop hoog, kan ek hom voorspring en skree, "No hands, ref, no hands." Jy was my rolmodel en ek kon so opkyk na jou. Papa, jy het my geleer wat dit beteken om sterk te wees, om jou drome te volg en te glo. Die dag toe ek hoor ek is aanvaar om fisio te studeer by die universiteit, het jy omtrent trane in jou oë gehad. Toe ek by die rugby begin betrokke raak en na die tyd wou deelneem in klub rugby tradisies, het hy nie baie daarvan gehou dat ek ook vinnige bierdrinkkompetisie kan wen teen die manne nie. Hy het my met 'n valkoog dopgehou soos jou enigste klein dogtertjie. Tot jou laaste was ek jou pop, Engelsman en eintlik maar jou gunsteling. Tot die dag wat my hele lewe verander het. 'n Ongeluk waar ek in my nek gebreek het en verlam is. Uit die ambulans sien ek eers my ma. Trane vloei soos net ou snoekie kon huil. My pa kom toe na my toe, stoot haar eers kant toe en sê vir my, of die eerste woorde my was, "Papa, my lewe is verby." Rustig sê my pa toe vir my, "Pop, ons gee ons nie so maklik op nie." Die dag wat ek wou opgee, het papa die deur toegetrek, my het drukkie gegee, my skouer gedruk, met jou groot hande en gesê, "Vasbyt, jy's 'n inspirasie vir baie." Deur die moeilikste tye was papa daar met 'n gebreekte enkel en hande, wat die dokter nie gediagnoseer het nie. Wou jy nog steeds gehad het ek moet elke dag opstaan, jy het altyd jou best gedoen. Jy het my altyd gehelp as ek nuwe gevaarlike oefeninge wou probeer met die stutte. En om te staan, niks was te veel moeite nie. Jy is en was so sterk. Ek kyk op na jou, jy was 'n besonderse mens. Jy het altyd ander voor jouself gesit. Papa, ons mis jou, maar ons is dankbaar dat jy ons papa was. Ek sal altyd jou oogappel wees. Na my ongeluk wou ek my pa net trots maak. Ek sal aanhou, ek sal alles doen wat ons saam beplan het. Daai blou oë sal ek nooit vergeet nie. As ek die helfte van die man kan kry wat papa was, is ek so geseend en gaan ek baie aande wakker lê. Die Here het iemand oor my pad gestuur wat papa soveel vrede gegee het. Jy het so uitgevra oor hom, baie nuuskierig. Jy het so glimlag gehad as ek oor hom gepraat het. Jou oë het geblink as ek oor ons toekomsplanne vertel het. Ek is bly julle kon mekaar leer ken in die kort tydjie en dat papa rustigheid gehad het oor wie die hardwerkende man van God wie hy is. Papa se skoene is groot, maar jou twee seuns sou jou klaar trots gemaak het. Ek sal mooi na jou snoekie kyk. Al my liefde vir ewig en altyd, Pop. Ek wil laaste sê dankie sê vir al die ondersteuning en liefde van my vriende en vriendinne. Spesiaal dankie aan Zander, Michelle, Danieke, Danel en Mikael. Julle het my baie goed bygestaan deur alles. Dankie. Jokstlo. Dit was 'n pragtige speech. Ons min mense wat my mag backseat drive in die lewe. Jy is een van hulle. En ons is toe in die badkamer ingestuur vir 'n pak slaan, omdat ek die oudste is, kry ek eerst in my pak slaan. En net soos wat ek die deur oopmaak dat nou my sissie se beurt is, toe huil sy reeds snot en trane. En my pa kon dit toe nie oor hom kry om my sissie toe 'n pak slaan te gee nie. Net daar het my pa my die les geleer. Dat vrouens eintlik die wêreld beheer en daar is niks wat ek daaraan kan doen nie. Maar ten spyte daarvan het my pa nog steeds vir my 'n ander les geleer.
Nou toe ek klein was en seuns wat my ouder en hom was toe ek klein was, ons het gereeld met Action Mans gespeel. Nou Action Mans was hierdie army man, so 'n action figure en hy het ski gear gehad, hy het army klere en ek was bevoorreg genoeg om die Jeep ene te gehad het. Die Jeep het 'n gun gehad en ek het met hom gery in die tuin oor klippe en stene en Action Man het oral gegaan. En dit is een aand in my male het vriende oorgehad en die vriende het toe klein dogtertjies ook gehad het wat by my sussie gekuier het en toe is daar nou 'n mosie gebring dat Action Man se Jeep moet geleen word vir die Barbiepoppe om in te speel en te ry. En as 'n 5-jarige seentjie, ek kon dit nie oor my hart kry nie, hierdie is hoogs verraad. Nou moet Action Man nou hierso sy trots opgee en hy moet nou hier ry saam met die babies. Dis nie reg nie. En later daai dag toe, daai aand, toe kom my pa klop hy so aan die deur toe. Gee Action Man en sy Jeep so ter sê, "Boeta, moenie worry nie. Hulle weet hulle moenie ander mense se goed vat nie." So maak nie saak wat gebeur het, ek geleer in die lewe. Maak nie saak hoe dinge dwars draai nie, daar sal altyd iemand wees wat 'n sin van regverdigheid bring. En ek dra dit tot vandag toe nog. Volgende les wat my pa my geleer het, dit het gekom met die frase wat hy altyd by geleef het is, mens eet nie op 'n Currie Cup final nie. Nou, soos wat ek groot geword het in my hoërskool, was die Vrystaat geseend genoeg dat daar wat ons meer Currie Cups gehad het, veral dat die final in Bloem was. Nou gewoonlik wat dan sou gebeur, ons sou uitgaan, ons sou na die wedstryd gaan kyk het op die stadion. En dan 10-10-1 sou ons 'n braai hou by ons huis. Maar ek sê 'n braai, ons sou vuur gemaak het, ons sou same sein met vriende, maar daar sou nie vleis op die vuur gesit word nie. Soos ek dink om ons genoem en daar sou altyd nog 'n sak hout opgegooi word, want mense eet nie met 'n Currie Cup final nie. En dan is daar vriende wat daar is, vriende van Gauteng en so wat nog dalk nie hierdie lekker verstaan nie, dan bring hulle sakke vleis, 20 steaks en wors, dan word dit daar neergesit dan. En kyk, check my pa my so, dan moet ek nou step up daar so om te braai vir 20 honger siele na 'n lang Currie Cup dag. So om te braai so onder pressure het my geleer om te perform wanneer dit saak maak. Die volgende ding wat ek wil sê vir my pa is, hy het 'n liefde vir die jeug gehad. Hy het liefde vir studente gehad. Ons kan dit almal sien hoe betrokke hy was met die studente by Shimla Park. Many rugby spanne, of dit nou was of hy by die skool kom om te kom help met die scrums, of dit by universiteit was. Ek onthou die een keer, my pa het gereeld soos braais gehou by die huis, dan het hy van die rugby spelers genooi om saam te kom braai. En dit was 2015 en ek was in my hoeneersjaar en ek het hard geswat. Ek het my goed wat ek geswat in sulke dik lers gehad, en as ek uit my kamer uit loop, dan vat ek my lers so saam. En so wat ek loop, en een keer toe my pa hulle so braai en ek loop in die gange af op pad om te gaan koffie maak, toe loop ek in een van my ou skoolvriende vas wat saam met my in die klas was. Toe kon ek nou nie lekker begryp nie, want my kop is in die boeke en ek sê, "Ou Ta, wat maak jy hierso? Ek het nou nie verwag om jou in ons gange te sien nie." Toe sê, "Nee, ou, gee jy, ek kom braai by hom dags." Toe besef ek, "Nee, Ta, julle moet dit geniet, maar ek kan julle ongelukkig nie join nie." En dit het my net, wat ek daar uitvat is, ouderdom bepaal niks nie. Ouderdom bepaal nie met wie jy vriende is nie. Dit gaan oor jou mindset teenoor die lewe en jou mindset teenoor mense. En van die vorige toesprake wat ons gehoor het, kan ons duidelik hoor, my pa was vriende met enige iemand van enige ouderdom, van enige walk of life. En dis iets wat ek wil koester en vat in my lewe en wat ek hoop ek kan apply. Volgende ding, tweede laaste ding wat ek wil deel vir my pa is, en ek het dit eers onlangs gehoor, actually, onlangs in die afgelope jaar, toe my pa sy laaste wedstrijd vir Vrystaat gespeel het, was 2001. Toe het hy 'n kontrak gekry, 'n aanbod gekry van Munster af in Ierland, om te gaan rugby speel daar. En dit, ek dink dit was 'n groot geleentheid, maar my pa moes toe die keuse maak. Ek was 'n B, my sussie was graad R. Ons het nou net ons vesting begin vind in die skool, begin vriende maak, lekker begin rugby speel en so. Toe het my pa die call gemaak om te sê, terwille van ons, gaan hy nie die aanbod aanvaar nie. En dit, wat ek daar uitvat is dat, om te kan sacrifice vir jou familie, is huge. Dis huge daar. Ek wens ek kan dit eendag doen vir my eie familie.
Die laaste ding wat ek wil vertel van my pa is, so, ek weet daar was 'n joke daaroor, maar ek was in Grey, en gereeld soos baie mense al dalk gehoor het van daardie ding van Grey Vrydag. Nou, dis gewoonlik as die sportspanne op toer gaan, en al die cricketonderwysers is saam, en dan is helfte van die onderwysers wat klas gee nie daar nie, so daar, jy kan nie lekker momentum vir akademiese verkeer aan die gang sit nie. So, baie keer dan blyf van die kinders by die huis, van dis, daar is nie een dryf vir dit, en jy gaan nie baie mis nie. Jy sal ook nie in die moeilikheid kom, maar ek het nou al paar keer, dan traai ek hierdie diplomatiese manier wat ek voorvan genoem het, om my pa toe kom. Sê, papa, daar gaan nie onderwysers wees nie, ek bedoel, kan ek hier by die huis bly nie, asseblief, daar ons gaan nie iets mis nie. En toe ek standaard 6 was, ons hoofseun was Robert Eberson, en ons het hom geheerhou, soos Robert Eberson was daar, hy was soos die ultimate voorbeeld van ons oogpunt af as 'n start sessie, oor hoe om een voorbeeld te wees en een grys seun te wees. En my pa het my altyd reply as ek na hom toe kom met die vraag, dan sê hy, wat sou Robert Eberson doen? En dan weet ek, ek gaan nie wen hier, Sonny, ek gaan nie wen nie. En ek dink nou dat ek eintlik terugkyk daarna, ek dink Robert Eberson het eintlik gereeld nie by die skool opgedaag hê. Sorry Robert, as jy kyk, maar maar wat het my geleer, is my pa het altyd die resettingsvermoë gehad om my in te dril, om nie slapgat te wees nie. Om altyd hard te werk, altyd hard te werk. Ek het net so een of twee closing remarks wat ek ook wil sê. En ek verstaan is ons in hierdie tyd en dis, ons is allemaal hartseer en dis 'n natuurlike neiging om te sê, maar wat as ek dit gedoen, as ek om daai pil gegee het, as ek om vroeër hospitaal toe kon vat, dan kon hy dalk hier gewees het. Maar met alle respek wil ek vir almal sê, nie een van ons hierso het die krag om die Here se wil te kan deviate van sy koers af nie. Ons moenie daai las op ons draai sit nie. Ons verdien dit nie. Die Here het 'n plan. Ons sien dit al klaar gebeur voor ons. As ek kan vertel wat gebeur het op die dag wat my pa oorlede. So, my sussie het 'n persoonlike assistant ooker wat haar help, wat saam met haar werk, wat haar help in die oggende en help met haar goedjies. En sy het een dag, toe kom sy na ons toe, toe sê sy, ek kry regtig skaam, maar ek wil hierdie vra nie. Maar ons het die kos om te eet by die huisie. Soos, ek wil dit regtig vra, en my sussie obvious, soos, ach nee, kom ons gaan kombuis toe, kom ons kry vir jou iets. En toe maandag, en sy was op 'n part-time aangestel, so op daai staande was sy nog nie voluit aangestel by Leonie nie. En daai dag, maandagoggend, toe my pa 4 uur oorlede is, daai oggend het Leonie gehoor dat sy 'n werk gekry het. En toe sy stryd na persoonlike assistent gaan sê, nou kan ek jou permanent aanstel. So, dit herinner my daai van, die Here sal nie jou in 'n probleem instuur, en hy sal jy nie, sonder om te jou te koop met wat jy nodig het. En hier sien ons al klaar hoe die Here werk, om 'n ander familie op te help, as gevolg van die ripple effekte wat gebeur in hierdie afgelope week. Dis die som wat ek wil sê, en ek wil net sê, ek is so trots op my pa. Elke keer as ek by die skool kom, en ek moet myself voorstel of wat, dan sal iemand altyd sê, dis klein Dougie die. En jy kan sommer sien in die mense se oë, dan rek hulle oë so. Nie om te brag of op my pa se coattails te ry nie, maar net daai sin van, jy is jou pa, waar kan ons vir help, waar moet ons, jy is jou pa, en dan vertel hulle wat my pa al vir hulle gedoen het. Daar het my elke keer trots gegee, ek het ook so smile gekry as die mense met my begin praat. Dit was my kostbaar, ek gaan baie mis, maar soos ek gesê het, hy het my so baie lesse gegee, wat ek voel ek in my leven voor en toe kan vat, en ek hoop ek sal 'n goeie voorbeeld gaan wees, van wat hy teruggeploeg het in ons. Die volgende persoon om te praat, is my ma, Ilse. Dit sal die laaste toespraak wees. Dankie vir almal se geduld so ver met die toesprake. Ek weet, ons het so klein bietjie oor tyd gegaan. Maar ja. Ok, so, nou is dit my beurt. Ek wil net confess, op al die foto's is ek by. Want Dougie het geglo,
ek moet saam. As daar 'n funksie was, dan sê hy, sit eers in die kar, dan gaan kyk ek gou of daar ander vrouens is. As daar ander vrouens is, dan kom jy saam. So, dankie Dougie, dat jy my deel gemaak het van jou besige lewe. Ons het 'n never dull moment in ons huis gehad. Van 36 jaar terug, wat Wimpie Jonker daar rondgehardloop het op Palace Park, en die meisie soek wat saam met Dougie vir die aandse rugby is, want Dougie het 'n harsingskudding en hy sal nie sy kar kan bestuur nie, so sal die meisiekie net kom om die sleutel te kom kry, want jy moet hom nou huis toe vat. En na al die sorry vir die universiteitsmense wat hier is, maar die al die inglip by Olienhout, waar hy vir my 'n 5-gang maaltyd voorgesit het in sy kamer. Awesome aande wat ons saam gehad het, daar by die Walle, waar ons musiek geluister het en gekuier het. Die deel van sy lewe het nie net gestop daar nie. Toe hy Amerika toe is, toe gaan ek saam. Ek was naderhand so betrokke by hierdie uitreiking na die universiteite, dat by dag 3 toe vang ek myself notas neem en ek vra en ek... So ek was deel van die span toe nou gewees, die spanman wat hy was. Die toere wat Nakale van gepraat het van die voorspelers en die agterspelers, dan moet hulle gaan toer Kaap toe, ek moet werk. As ek weer sien, dan kom Dougie by die huis aan, dan sê hy, nee, omstandie het 'n busie gereel, die al die voorspelers pas nie daarin nie. Ilse, jy gaan saam, ek bel gou jou baas, jy ry met die kar, ek ry saam met die kar. Dis fyn, ek mens is jonk, ek doen dit. Nodeloos om agter te kom, hoekom ek eintlik moet saamkom, is om te keer dat die agterspelers nie poetse bak met die voorspelers en eiers gooi, en almal was bang vir my, so niemand het vir Dougie eindelijk poetse gebak nie. Die braaie na die club games, waarvan Naka gepraat het, ons bly in 'n huisie, die huisie kraak, ons het min meubels, Dougie nooit die Shimla spelers. Ek kan nie kos maak nie, ek is 2 jaar getroud, ek kon nie eers braaibroodjies maak nie. Maar dit is die lekkerste ding om vir student kos te maak, want hy eet enig iets, en hy eet alles. Daai tye was ongelooflik en ek was saam. As Dougie gegaan het op 'n bike trip, dan sê ek vir hom, ek sal gaan, maar ek sit my haardroër in en ek sit my aandrag in en ek sit my high heels in. Okay, Snoekie, ek sal deel van my pannier vir jou afstaan, dan kan jy maar al jou goed daarin sit as jy net wil saamgaan. Dit was ongelooflik. Ons het die tye gehad. Die kondensmelk met die weermag. Ek het die hele dorp se kondensmelk gaan opkoop op 'n middag om vir Dougie te douse dat hy net na die rugby oefening gaan reg wees vir die luitenante en die sergeante wat hulle gaan rondjaag na hulle van die rugby oefening afgekom het. So, ek kon verskriklik baie goed nog gesê het, maar ons het 'n vol lewe gehad. Hy het my kwaad gemaak. Hy het my storieboeke weggesteek. Hy het die grasnyer gestaard, soos wat iemand gesê het, omdat ek kwaad is oor dat hy so laat in die huis aangekom het. Maar jy kon nie vir hom kwaad bly nie. Jy kon net nie vir hom kwaad bly nie. Ek dink is daai gesiggie. Dis ouma wat daai gesiggie groot gemaak het. Maar nou moet ons kom. Die Here het 'n plan. Die Here het 'n plan. Miskien was Leanay se ongeluk die eerste tekens daarvan, wat ons as 'n familie ongelooflik nader getrek het. Die aand met haar ongeluk, toe ons uiteindelik by die huis kom na 12, die ongeluk het kwart oor 6 gebeur, so jy is by die hospitaal, jy is op haai. Hier gaan sit ek en Dougie in die TV-kamer. Nou wat nou? Hy dink ons sal nou moet verkloppies kry, want hierdie huis sal nou moet, hy wil organise. Ons moet nou alles, niks was te veel nie. Ons is nie moedeloos nie. En toe het ons besluit, nou moet ons bid. Dis nou al. Jy sal nie glo
hoe die gebed jou teen 3 die oggend 'n rustigheid gee dat jy kan sê daar's soveel genade. Sy kon dood gewees het. Sy verjaar die 1 Januarie. Sy het 'n ongeluk 31ste Desember. Ons lewe sou nooit weer dieselfde gewees het 'n 31 Desember. Wat ons so van gehou het om te dress up en parties te gee. Toe kom COVID en dank die Here bring ons familie weer eens by mekaar. Waar's die kap het nie plaas gevind nie. Almal wat weet van waar's die kap reëlings, jy sien hom nooit. Jy sien hom nooit. Jy word take gegee, my man het dag en nag gewerk vir die perfekte organisasie van so geleentheid. Toe kom COVID. Weereens het die Here ons saamgebring as familie. Lianey fight our battles in die hospitaal. Ons is nie daar nie, ons video call. En sy kom terug September. Dagie kry 'n ongeluk met die motorfiets en dit dwing hom om in die huis te wees. Hy raak meer betrokke by ons. Hy sien goed van wat ons vrouens doen wat mans gewoonlik nie sien, want as hulle nie daar is nie. O, is dit hoe julle die hare ding doen? Is dit hoe julle dit doen? Hy kom betrokke. Hy is ondersteunend. Hy het ons gehelp. En hy het ons selfstandig gemaak. Hy het ons, ek sê die Here se plan is hierin, dat hy ons sterk gemaak het en voorberei het op wat gaan voorlê. Gee jou kom terug na hy in Johannesburg was en gelukkig weer die Here se plan. Gee jou kom kuier nie baie vir ons nie. Baie besig. En hy sê die donderdag, hy kom vir ons kuier vir die naweek. Bel my die donderdagoggend en sê, ma, is dit nog reg? Ek kom die naweek, is al plek. Ek sê, ja, ons het net 'n probleem. Ek dink jou pa gaan na hospitaal toe, sy COVID lyk nie lekker nie. Hy sê, nee, maar daar reik sommer nou deur. Great. Hy was by die huis. Gelukkig was almal van ons by die huis. Ons kon daar wees die laaste oomblikke wat hy daar was. Hy het vir ons gesê Saterdag aand, ons moet sterk staan. Hy het ons geleer, ons moet sterk wees. Hy was 'n ongelooflike drijfveer om almal sukses te laat bereik. Die Smart Shopper kaart was nie net vir hom, vir ou wa gesê nie, dit was vir ons almal gesê. Jy sal nie opgee nie. En life goes on, and the show must go on, en ons storie is nie klaar nie. En Dagie, ons sal jou trots maak. Ons sal jou trots maak van waar jy ons sien en tot ons weer sien. Want dit is wat hy wou gehad het. Hy het nie gehou van 'n geheilery, hy het nie gehou van 'n gemounery soos hy dit gesê het nie, 'n genagery nie. En dit is wat hy was. En baie dankie vir dit wat ek met hom kon meemaak, my eerste liefde. Dankie vir almal vir die ondersteuning. Vir almal wat hier is. Ons het 'n groot vriendekring. Ons het op 'n stadium gesê, die kinders het gesê ons moet al die video's wys. Toe sê ek ouma se hart gaan dit nie hou nie. Want ons kon dit nogal regkry om vir ouma die helfte van die goed te sê wat ons gedoen het. Maar dalk is dit soos Dominee sê goed. En dit is so. Ons het geleef. Ons sou graag nog goed wou saam doen. Maar laat dit vir ons wat agterbly 'n bewys wees dat ons moet ons plek regkry. En ons het baie genades. Daai eenste naweek wat Andre jy van gepraat het van die die kamp wat Dagie die quote gesê het, het selfde Karen vir my gesê, okay Elsje en jy, en ek sê I think I've arrived. My lewe was nog so lekker. My kinders is chill, ek tik al hierdie goedjies af. Ek dink ek is fyn en ek dink die Here het besluit. Nee, ek dink nie jou werk op aarde is klaar nie. So hier is nog baie vir ons om te doen, om vir ander mense te wys dat daar is 'n hoër hand. Jou situasie al hoe sleg, bedoel dag 1 het ons gevoel ons is dood. Ons gaan dit nie maak nie. En hier is ons 'n jaar en 'n half later, Lianey het 'n job. Een van die dae gaan sy dalk 'n caretaker, 'n care worker hê wat 'n lisensie het wat haar kan rondry.
dinge gebeur en ons pas aan en dis alles die Here se hand. En daarom het ek vrede. Ek het vrede met sy afsterwe. Dis hartseer. Ek mis hom. Ek gaan nog kwaad raak, maar ek het vrede. Hy is op 'n beter plek. Dankie. Skus, ek moes net gou my berings kry. Ek het die program bietjie in my kop die mekaar geskom onder. Dankie julle, ons is nou aan die einde van die huldeblyke. Ek gaan net die bedankings doen. En dan gaan ons die oorwinningslied sing. En dan gaan daarna geleentheid wees om op die canvas te teken. Soos my pa altyd handtekeninge uitgedeel het op treie. Ek dink dit sal gepas wees as almal wat wil hulle eie handtekening maak op die canvas. Die bedankings, ek wil graag begin. Dankie te sê vir Jacques Strydom, vir die voorsiening van die venue. Dit is amazing, precies wat my pa wou gehad het. En vir die rolstoelvriendelike faciliteite. Dan vir Marijke van die Be Human Span, dankie vir al die reëlings, as ook vir die kosreëlings wat ons vandag gaan geniet. Oom Jorry Jordaan vir die vitamine, die ijskoue vitamine H wat vir ons voorsien is daar. Tannie Rusna Opperman vir die samenstelling van die gunsteling pakkies wat almal hierna ook vir hulle een kan vat. Oom Gysie Pienaar vir die voorsiening van die bottels water waarvan ook almal een vir hulle kan vat. Denieke Kronee vir die pragtige plantdekor wat ons hier voor ons kan sien. Michelle De Heel ook vir die samenstelling van die slideshow wat julle voor en na die tyd gaan sien. Michelle, ek kan daar lang net hier staan en kyk na al die foto's. Baie dankie daarvoor. Dankie ook vir jou ondersteuning, vir Lianey en vir my ma. En dankie ook dat jy en jou ma gister hier so was om te help al klaar met die goed uit te staan. Ons waardeer het baie. Vir Soumey en Ian de Plessis, die burgemeesters van Paul Creer. Dankie vir die labeling wat julle vir ons gedoen het en ook die banners wat ons hier agter kan sien. Ek moet sê, dis een van die reëlings wat ek dink niemand my vertel het of ek het hom dalk misgehoor, maar toe ek gister hier inloop en ek sien die banners, toe sê ek net wow. Dis raar vir my, dit het my indruk op my gemaak. So dankie daarvoor. Oom van Seidel en Tannie Madeleine Nudee vir die pragtige canvas daarso van my pa. Ek moet sê, toe ek het gister gaan haal het, toe so van naby af lyk het vir my of hy in lewende lywe voor my staan. Baie dankie, dis 'n pragtige canvas. Vir Shimla Rugby Club, dankie vir die bydrae en bystand vir ons familie en vir my pa die jare wat hy so lank betrokke was daar. Dankie vir Koffsie Sport en Waar's die Kap vir die awesome tye en die awesome memories wat my pa gehad het saam julle. Hy het was mal oor sy werk, hy het 'n passie daarvoor gehad. Vir Dominee Andre Oosthuizen, baie dankie vir leiding van diens. Dankie vir die bystand van die familie as ook vir ouma. Ons het regtig maandag aand, dit het ons kalmte gegee. Dankie ook dat jy jou jagtrip kort geknip het vir ons. Ons waardeer dat jy hier is. En ons is jammer dat jy nie jou kudu kon kry gister nie. Dan wil ek net dankie sê vir Tannie Hanlie Durant. En sjoe julle, ek wil nou hier stil staan. Vir die wat nie vir Tannie Hanlie ken nie, as julle in die woordeboek gaan kyk vir wat is 'n eistervrou, ek is seker, Tannie Hanlie Durant se naam staan daar. Hierdie tannie het ons gehelp en ons, daar is baie mense wat reëlings vir ons gedoen het. En elke persoon hierso op hierdie lys het bygedra en nog meer. Maar Tannie Hanlie het, toe ons in 'n flatspin was, het sy gesê, "Hoor, maak my admin, ek vat oor, ek sal die minister van kommunikasie wees." Sy het gereël dat dit goed gaan. Dankie vir Tannie se reëlings, dankie vir die to-do lists elke aand voor ons gaan slaap, waarna ons moet ding volgende oggend wat ons moet doen. Oom Os, oom het 'n eistervrou. Waardeer haar. Dis, ek het nog nie iemand soos dit ontmoet nie. Jaco Smit, Elite Funeral Group, julle, ek wil dankie sê vir die professionele en persoonlike manier van julle werk. Dis vooral in die tyd van COVID, ons is baie dankbaar daarvoor. Nick van Belladonna, baie dankie vir die mooi maak sessies deur die week. Vooral Hendrey se hare lyk baie mooi vandag. Ja, net 'n grapie, maar nogtans Nick, baie dankie. My male waardeer dit baie. Hulle lyk pragtig vanoggend. Dan wil ek dankie sê vir JP Schroeder van Creative Kilowatt vir die organisering van die klank, die voorsiening van hierdie TV-skerms en die speakers. Soos ons ook vroeër genoem het, my pa was erg oor TV's en goeie klank en goeie musiek.
JP, jy sal trots wees. Baie, baie dankie. Ek kan sê, alles het vlot geloop. Ek is baie, baie dankbaar daarvoor. Oom Dries Meiberg en Henko Meiberg, baie dankie vir die video-opname. Oom, hulle gee vir ons die geleentheid om wat vandag te gesê is, te kan koester vir jare vorentoe. Ons waardeer dit. Vir oom Wimpie Jonker, dankie dat oom vir ons allemaal beplanning gedoen het. Vir my ma en pa, maar vir ons kinders ook. Dankie dat ons kan weet dat ons geen bekommernis hoef te hê oor wat die toekoms vir ons inhou nie. Al is dit vooral dat oom my ma gerusstel het maandag aand, dat sy nie hoef te worry dat die kaarte gaan blok gaan word en sy kan nog steeds dinsdagoggend gaan shopping doen. Ons wil dan dankie so vir Joost en Marits ook, met waar hy sy een van sy motorfietsen geleen het vir die GS groep hier achter. Ons waardeer dit. Oom Kiepie de Blusie van Oelienhout, ons draag groete aan jou. Dankie daarvoor. Dan wil ek vir kaptein die Varkont van die Bosbok wil ek ook dankie sê. Hy is al die vriendelikste Varkont van Tjimbla Park, wat altyd besoekers so vrolik onthaal het. En altyd as jy vir hom vraag om te spin. Die mense wat in die Bosbok geblei het, sal weet van hy kaptein. Dan wil ek sê dankie aan ouma, die matriarg van die gesin. Dankie dat ouma sterk staan vir ons. Dankie dat ouma altyd ouma sy masker dra, vir al in ons huis. Al is hy baie keer op ouma sy ken, ons waardeer dit. Dankie ook vir die opbouwende kritiek. Dit laat my altyd bykie herdink oor wat moet ek bykie anders doen. Dankie daarvoor. Vir J.R. Prince, my pa was 'n perfekte student. Dankie vir alles wat jy vir ons doen. Die goed is wat jy vir ons doen is so baie, ek kan nie eens begin om dit te noem nie. Maar daar is min mense in die lewe wat so perfectionisties soos my pa is. En ek kan eerlikwaar sê, J.R., jy is een van hulle. Dankie vir alles wat jy vir ons doen. Dankie vir jou bystand. Ons waardeer dit baie. Ek wil dan dankie sê vir die huldeblykers ook. Dankie vir wat julle gesê het vandag. Dit is so great om die stories te hoor wat julle vertel het. Dit laat my terugkoester wat belangrik is van my pa. Dit is regtig goed om te hoor. Dan wil ek vir Joyce baie dankie sê. Dankie vir al jou harde werk, vir al die afgelope week. Ons het dit baie, baie waardeer. Jy is 'n baie, baie belangrike member van die family. En kyk vir mamma hulle, as ek moet terug gaan Johannesburg toe. Dan wil ek dankie sê vir almal wat boodskappe gestuur het. Elke WhatsApp message, elke oproep, elke gebed, elke care package wat afgelever is by die huis. Ons waardeer dit so baie. As ek iemand gemis het in hierdie bedankings, weet ons weet van julle, al het ek dalk julle naam gesê nie, maar ons waardeer elke boodskap so baie. En ek weet, baie mense sê, as hulle boodskap stuur, ons het nie woorde nie. Maar om eerlik te wees, dis nie die woorde wat die impak maak nie. Dis om te weet, daar is almal daar buite. En het voel soos almal wat 'n handjie op jou sit. En op die ou end voel jy helemaal omhels. Dankie vir almal. Dan wil ek dankie sê vir sister Marty. Toe my pa jonger was, het jy altyd vir hom koffie gemaak, toe hy gekuier het vir jou broer. En is gepas dat jy saam met hom was, ter die laaste tyd in die hospitaal. Hy het dit so verkies. Dan wil ek dankie sê aan Dr. Bertop en sy span by Manny Kliniek. Julle het ek is vastbeslote, daar was geen beter diens, geen beter care wat my pa kon gekry het. Ek is voluit gerus, hy was in die beste hande. En jy het so baie vir my pa gedoen. En dankie op die dag toe ons daar aankom, hoe jy ons hanteer het, om vir ons stryd te sê wat die situasie is, en jy het vir ons gesê, jy kan nou ingaan en alleen wees. Dit is iets besonders. Mense, ons moet bid vir ons mediese werkers in hierdie tyd. Hulle ervaar trauma wat ons nog nooit in ons lewe ervaar het nie. Dis iets verskriklik. Ek dink hulle gaan hier baie bid vir die mediese werkers. Dan wil ek net as 'n laaste ding wil ek sê, ja, koester julle familie. Koester julle paas, koester julle maas. Lewe is al klaar kort, maar ons bly nie meer in dieselfde lewe as wat ons 2 jaar terug gebly het nie. Dis die lewe is anders. Dankie. As ek iemand se naam vergeet het, verskoon my en my woorde ontglip my soos wat dit gaan. Maar weet ons,
Ons waardeer alles wat vir ons gegee is en nog meer. Baie dankie. Ons sal nou die oorwinningslied sing. Dankie almal. So wat nou gaan gebeur is net om mense almal kan rustig wees en so. Daar's drie liedjies wat my pa altyd gepraat het as hy so begin musiek speel en maak musiek dat hy sê drie liedjies wat hy altyd wil hê met op sy begrafnis speel. Die eerste ene is Seasons in the Sun. Tweede ene is Everybody Hurts van R.E.M. en die derde ene is Another One Bites the Dust van Queen. En dis die liedjies wat nou sal speel, terwyl die wat wil op die canvas kan teken. Maar dankie vir julle tyd, dankie dat julle hier is. Weet ons is 'n bietjie oor tyd gehardloop, maar dit wys net hoe baie mense iets te sê het van my pa. Baie dankie julle.